Een hartelijke goeie môre. Ek groet julle weer vanoggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ek wil die Here loof, eer en prys vir die absolute voorreg om 'n instrument vir hom te kan wees en sy woord te kan spreek, sodat hy deur alles daardeur verheerlik kan word. Dit is al wat op die einde van die dag vir ons allemaal saak maak. Ek praat vandag met alle mense, wit, bruin en swart, maar meer spesifiek met die van julle wat baie graag wil hemel toe gaan. Baie van julle gaan nie hou wat ek vandag gaan sê nie, maar die belangrikste van alles is dat elke uitspraak en vermaning met die woord van God gestaaf en bevestig sal word. Dit is hoe God het wil hê. Die Bybel moet die praatwerk doen. Dit gaan nie oor my opinie of oor jou opinie, dit gaan ook nie oor Satan se opinie nie, alles gaan oor God se opinie. Mag sy perfekte wil geskied. Ek wil jou uitnooi, sit af jou selfoon, maak vir jou, ja, sit af die televisie, maak tyd vir jouself om baie rustig deur hierdie leerstelling te luister, maak vir jou koppie koffie, 'n koppie tee, gooi vir jou koeldrank, maak seker, jy luister hierdie hele leerstelling heeltemal deur. Dit is 'n vermaning, 'n waarskuwing, 'n opdrag van die Here af, en kry jou Bybel, maak notas, doen self ondersoek, gaan terug tekenbord toe, maak seker jy verstaan alles wat vandag na jou kant toe kom. Voel ook welkom te vra as jy iets nie verstaan nie, baie belangrik. Ons gesels vandag oor die deel 3, oor die laaste deel, oor grondonteiening sonder vergoeding, deel 3, en dit gaan oor, mag jy moord pleeg? Baie belangrik, mag jy moord pleeg, ja of nee? Ons gaan kyk vandag daarna, en ons gaan skriftuurlik gaan ek praat, wat die Here natuurlik op my hart kom leed, maar voor ons begin, kom ons maak oor, toe dan bid ons vir die Here. Vader, ek kom vanoggend in Jesus Christus, 'n kosbare naam, waar die weg, die waarheid in die lewe is, kom ek op nuut na U toe, Vader, U wat God skepper is van hemel en aarde, Here, U is, ek is, God van Abraham, Isak en Jakob, U wat koning is van volke, van nasies, wat gister, vandag, môre, altyd dieselfde is, Here, ek bid vanoggend, en ek eer en aanbid en dien U as die God van die onmoontlike, die God van meer as genoeg, die God wat gee, ver bo dit is wat ons vra, Here, U is die eerste, die laaste, die begin en die einde, die Alfa en Omega, die leeu van Jode, God van Dawid, ons prys U op hierdie besonderse dag, mag U naam geheilig word, mag U koninkryk kom, mag U wil geskied, Vader soos in die hemel, Here, net so ook op aarde, my gebed vandag is dat U seuns en dogters op aarde sal versterk deur die krag van die Heilige Gees wat binne hulle lewe, maar ook dat almal van ons U sal verheerlik, deur ons geloof en gehoorsaamheid in die woord. Die woord sê, wat help dit? Ons noem die Here, Here, en ons gehoorsaam nie die woord nie. Ek bid vanoggend dat U 'n wag op my mond sal sit, my tong sal koop, dat U die woord op my tong sal lê, my gedagtes sal verhelder, en dat dit wat ek praat, dit wat uit my hart uitkom, dat U deur die Heilige Gees wat binne my lewe die praatwerk sal doen, en U self bo alles daardeur sal verheerlik. Ek prys U naam, mag U die harte van mense ontvanklik maak, hulle oortuig deur die krag van die Heilige Gees. Ek bid dit vanoggend in Jesus Christus se naam. Mag die saad wat in hulle harte val, mag U daai saad behoed, bewaar, beskerm, kunsmis in water gooi en daai lande in oes as die saad ryp is. Ek bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Ja, my liewe broer en suster, 'n vrou, ek 'n vrou vra my eendag die vraag: mag 'n Christen moord pleeg? Mag hy homself, haarself beskerm? En my antwoord daarna was die volgende. Voor ek jou antwoord, wil ek vir jou 'n paar vrae vra. Kom ons kyk vandag deur God se bril na die wêreld. Jy is 'n kind van die lewendige, almagtige, allerheilige God. Jy glo in Jesus Christus, jy glo dat hy vir jou gesterf het, jy glo dat hy uit die dood uit opgestaan het, jy glo dat hy opgevaar het na ons hemelse Vader toe. Hy sit aan die regterhand van God, ons almagtige Vader, jy glo dit, nee. Nou, as jy die Heilige Gees van God ontvang het, moet jy mos kan luister wat die Heilige Gees vir jou sê. Jy moet mos die stem van die Heilige Gees kan hoor. Nou, wat sê die Here vir jou oor die vraag wat jy vir my gevra het? Watter antwoorde kry jy? Die rede hoekom ek jou vra is juis oor die volgende. Die woord sê in 1 Samuel 12 vers 14-15, ek lees dit vir julle.
as jylle eerbied aan die Here betoon, hom dien en na sy stem luister, en jylle ook die verset in die bevel van die Here nie, jylle sowel as die koning wat oor jylle regeer, sal die Here jylle God by jylle wees. As jylle nie na die stem van die Here luister nie, en ongehoorsaam is aan die bevel van die Here, sal die Here teen jylle wees, soos teen jylle voorvaders. Nog een skrif wat die Here vir my gee, Johannes 10, vers 2 tot 5 en dan vers 14 tot 16, maar hy wat deur die hek ingaan, is die skape se herder. Vir hom maak die hek wagter oop. Die skape luister na die herder se stem. Hy roep sy skape op hulle name en lei hulle uit. Wanneer hy al sy skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit en die skape volg hom, omdat hulle sy stem ken. Hulle sal nooit 'n vreemde volg nie, maar van hom af weghardloop, omdat hulle nie die stem van die vreemdes ken nie. Ek is die goeie herder, ek ken my skape ken my. Net soos die Vader my ken, en ek die Vader ken, en ek lê my lewe af vir die skape. Ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is nie. Ek moet hulle ook lei, hulle sal na my stem luister, en hulle sal een kudde wees met een herder. Nog een skrif, Johannes 10 vers 27, my skape luister na my stem, ek ken hulle en hulle volg my. Romeine 8 vers 14, allemaal wat hulle deur die gees van God laat lei, is kinders van God. Galasiërs 5 18, maar as julle deur die gees laat lei, staan julle nie meer onder die wet nie. Duidelik moet jy God se stem kan hoor, jy is mos een van sy skape. Jy het mos die Heilige Gees ontvang. Dit is nou dieselfde Heilige Gees wat Jesus, Petrus, Paulus, Stefanus, Jakobus, Filippus ensovoorts ook ontvang het. Dit is dieselfde Heilige Gees wat ek en nog baie ander broers en susters in die Here Jesus Christus ook ontvang het. Nou ek weet hoe lei die Heilige Gees my. Ek weet hoe klink sy stem. Ek weet wat God van my verwag en wat hy my leer om aan ander mense te verkondig. Niks wat ek sê of wat ek doen is uit myself uit nie, dit is alles net genade van bo af. Al die lof en eer kom die Here toe. My vraag aan jou is die volgende, hoe laat jy jouself deur die Gees van God laat lei as jy nie eers die stem van die Heilige Gees kan hoor nie? Hoe kan jy jouself 'n kind van God noem as jy geen gemeenskaplike verhouding met hom het nie? Die woord leer vir ons die volgende, Matteus 7 vers 21 tot 23. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in u naam gepreek nie, deur u naam bose geeste uitgedryf en deur u naam baie wonders gedoen nie? Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. Die woord waarsku jou oor die volgende, baie belangrik. As iemand in daardie tyd vir julle sê, kyk hier is die Christus, of kyk daar is hy, moet julle dit nie glo nie, daar sal vals Christus en valse profete na vore kom, en hulle sal groot tekens en wonderwerke doen om, as dit moontlik was, selfs die uitverkorenes te mislei. Hulle sal selfs die uitverkorenes probeer mislei. Hoe gaan jy weet, wie is opreg en wie is vals, as jy nie eers die stem van die Heilige Gees kan hoor nie? Sonder God se stem is dit net so goed, jy gaan oorlog toe sonder 'n geweer. Dit is net so goed, jy val jou vyand aan, sonder dat jy enige opdrag, leiding of toestemming van jou kaptein af ontvang het. Nog nooit het ek my wil of opinie of enige persoon probeer afdruk nie. Dit is God wat mense ontvanklik maak vir die egte suiwer evangelie van Jesus Christus. Dit is God self wat mense oortuig en hulle harte aanraak. My raad is juis aan almal om self te gaan stil raak en die Heilige Gees te vra of dit wat ek, Koert Jordaan, geskryf of gepraat het, of dit wel van die Here afkom of nie. Mense moet nie na my luister nie, mense moet na die stem van die Heilige Gees luister. My raad is juis aan almal om nie hulle ore aan YouTube en die koning en politieke partye en leiers uit te leen nie. Hulle moet elke woord, brief, voice note en of video met die Heilige Gees tafel bevestig, want daar is baie valsheid tussen ons mense. Jy kan nie net alles glo wat jy hoor nie, jy kan nie net alles glo wat jy sien nie, jy kan nie net alles glo wat mense vir jou sê nie.
Hier zijn hele paar mensen wat zelf denken is God die buiten. Hulle luister na hulle self, na ander, maar hulle luister nie na die stem van die Heilige Gees nie. En dit is waar die groot probleem binnen ons land lê. Dit gaan nie oor my opinie nie, dit gaan nie oor jou opinie, dit gaan ook nie oor Satan's opinie nie. Alles gaan oor God's opinie. Baie, baie belangrijk. Nou vraag jou weer, wat sê die Heilige Gees vir jou? Wat is die leiding wat jy van die Here af ontvang? Jy is mos 'n kind van die Here. Jy het mos die Heilige Gees van God ontvang. My liewe broer en suster, tot vandag toe het ek nooit weer van daai vrou, van daai meisiekind gehoor nie. Vandag gaan ek God se opinie, sy leerstelling oor moord en selfverdediging met almal deel en aan julle verduidelik. Na vandag sal jy 100% weet waar jy met God staan. Jy sal ook 100% weet wat God binnen Suid-Afrika gaan doen. Is dit nie wonderlik nie? Die verskil, dit is baie belangrik dat jy die verskil tussen die ou verbond en die nuwe verbond sal verstaan. Die ou testament en die nuwe testament. In die ou testament was die oorlog vleeslik geweest. Baie, baie belangrik. Met die volk Israel, weet God het sy volk Israel, sy verbondsvolk gehad, en hy het Israel gebruik om baie, baie volke aan te val. Hulle het oorlog teen die ander volke gehou en baie mense is doodgemaak deur Israel en God het natuurlik vir Israel ook baie oorwinnings gegee, maar Israel was ook baie keer gestraf deur ander volke. So bloed het gevloei, daar was baie vleeslike oorlog geweest, baie baie belangrik. As ons weer kyk na die Nuwe Testament, die nuwe verbond wat deur Jesus se bloed ingestel is, is die oorlog geestelik en nie meer vleeslik nie. Baie baie belangrik. Dis hoekom daar een liggaam van Christus is in 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, dit is 'n geestelike liggaam in die geestesreal en baie baie belangrik. Jesus het God se koninkryk aarde toe gebring, dit is wat Jesus kon doen het, en daar staan geskrywe wat die Here ook vir my die skrifgie om vir julle te wys is Lukas 16:16, wat die Here sê tot op Johannes was dit net die wet en die profete. Van toe al word die koninkryk van God verkondig en elke probeer so hard as wat hy kan om daarin te kom. Baie, baie belangrik, jy sal weet, onder die ou verbond was dit vleeslike oorlog gewees. Onder die tweede verbond wat deur Jesus se bloed beseël is, Jesus het die tafel vir ons almal kom gelyk maak. God is gees, ons moet God in gees aanbid en dat jy sal die geestelike aspek verstaan van God se koninkryk. Jy glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien? Nee, jy kan hom nie sien nie. Nou net so werk het in die geestesreale met Satan en sy bose magte ook. As jy deur God se oë na hierdie wêreld kyk, gaan alles oor twee koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. Maar ons gaan nou lekker daaroor gesels, maar het baie belangrik dat jy sal besef, ons lewe nie meer onder die ou verbond nie. Ons lewe onder 'n nuwe verbond wat deur Jesus se bloed ingestel is, beseël is. En dit waar die oorwinning aan die kruis kom, dit is wat Jesus Christus so groot maak, hy die tafel kom gelyk maak, en die woord sê ook enige sondes vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster. Baie, baie belangrik. Maar kyk wat die Here vandag vir my gee, en leer wat die Here op my hart kom, net baie belangrik. Nêrens gee God vir ons toestemming om moord te pleeg nie. Ek sê dit weer, luister mooi. Vandat Jesus Christus gekom het, wat die nuwe verbond beseël is deur Jesus se oorwinning aan die kruis, wat hy Satan en sy hele bose koninkryk totaal en al oorwin, wat Jesus uitgeroep het, dit is volbring. Nêrens na dit gee die Here vir ons toestemming om moord te pleeg. En dit wat ek met die mond sê, wat ek van die Here af ontvang het, uit die troonkamer uit die senterpunt van God se huis, uit God se koninkryk uit, gaan ek vandag laat die Heilige Gees die praatwerk doen. En dit wat ek gaan spreek, gaan ek natuurlik met julle staaf en bevestig uit die woord van God uit. En dit is so wonderlik. So drink hy koppie koffie, maak tyd vir jouself, luister baie mooi wat die Here op my hart kom druk het vandag. Dis belangrik, dis 'n verskil of jy hemel toe gaan en of jy hel toe gaan, definitief. Dis baie belangrik dat ons kyk na dit wat die Here op my hart kom lê. Nou wat sê die Bybel? Eksodus 20:13 sê die Here jy mag nie moord pleeg nie. Numeri 35 vers 33 en 34 sê die Here die volgende: julle mag die land waarin julle woon nie onrein maak nie, want bloedvergieting verontreinig die land, en daar kan alleen deur dood van hom wat die bloed vergiet het, versoening gedoen word vir die land waarin die bloed vergiet is.
Julle moet nie die land waarin julle bly en waar ek teenwoordig is onrein maak nie, want ek die Here is teenwoordig by die Israeliete. Alright. Die betekenis van dit wat ek nou vir jou gelees het, moord, bloedvergieting vir onreinig 'n land. Alright, baie baie belangrik. Sagaria, luister baie mooi. Sagaria 9 vers 9 en 10 sê die Here die volgende: Jubel Sion, jy Jerusalem, jou koning sal na jou toe kom. Hy is 'n regverdig en hy is 'n oorwinnaar. Hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die hingsvol van 'n donkie. Ek sal die strydwaans, luister mooi, in Efraim vernietig, die perde uit Jerusalem uitroei, die pyl en boog waarmee oorlog gemaak word, sal gebreek word. Die koning sal vrede vir die nasies afkondig en hy sal regeer van see tot see. Skies tog, van die Eufraat af tot in die uithoeke van die aarde. Nou die betekenis van dit wat ek vir julle gelees het, Jesus het die vrede gebring. Hy is koning oor almal, oor die wêreld. Ons moet hom onderdanig wees. Baie belangrik. In Matteus 10 vers 26 tot 28 sê die woord, luister mooi, moet dus nie vir mense bang wees nie. Daar is niks bedek wat nie geopenbaar gemaak sal word nie en niks geheim wat nie bekend sal word nie. Wat ek vir julle in die donker sê, moet julle in die daglig sê, en wat julle oor in julle oor gefluister word, moet julle van die dakke af basyn. Moenie bang wees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie. Nee, vrees hom eerder wat sowel die liggaam as die siel in die hel kan laat vergaan. Alright, baie baie dan, so wie moet gevrees word? Hy, die almagtige God, wat liggaam en siel in die hel kan laat vergaan. Baie belangrik. 2 Timoteus 1 vers 7. Die gees van God, die gees wat God vir ons gee, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Nou, baie belangrik wat jy mooi moet luister as jy vandag luister mooi wat die Here op my hart kom druk. In die Bybel praat hulle van 'n swaard en dan praat hulle van 'n swaard. Jesus praat van 'n swaard, baie mense praat van 'n swaard. En dit is hoekom dit baie belangrik is dat jy weet as 'n swaard, as hulle praat van 'n swaard in die Bybel, van watter swaard praat hulle? Verstaan jy, baie baie belangrik. Is dit 'n vleeslike swaard of is dit die geestelike swaard wat die Bybel is? Verstaan jy, baie belangrik dat jy mooi onderskei, en God het dit vir my gegee om natuurlik na julle toe te bring, die verskil te bring. En ek wil hê jy moet mooi luister. Hy het vir my voorbeelde gegee om dit vir julle te wys. Jy moet luister, want baie mense, as jy dit verkeerd verstaan, ga jy dit verkeerd interpreteer, en dit kan het verskil maak of jy hemel toe gaan en of jy hel toe gaan, of jy lewe en of jy dood gaan. Baie belangrik, luister baie mooi. 'N vleeslike swaard, ons kyk na die vleeslike swaard waarvan Jesus Christus gepraat het. In Matteus 26 vers 51 en 52, wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Dis 'n vleeslike swaard wat van gepraat word. Luister mooi. Een van die disipel, een van die wat saam met Jesus was, gryp toe die swaard en trek dit uit. Hy slaan na die slaaf van die hoofpriester en kap sy oor af. Toe sê Jesus vir hom, sit jou swaard terug in sy plek, want almal wat na die swaard gryp sal deur die swaard omkom. Daar's 'n doel en 'n rede. Hier praat ons van 'n vleeslike swaard. As jy gryp na 'n swaard, gaan jy val deur 'n swaard. As jy gryp na 'n wapen, gaan jy val deur 'n wapen. As jy gryp na 'n geweer, gaan jy val deur 'n geweer. Baie baie belangrik. Wie gryp na 'n swaard sal val deur die swaard. Lukas 21 vers 24. Word daar ook van 'n swaard gepraat. Dis alles vleeslik. Luister mooi. Sommige sal deur die swaard val en ander as kryggevangenes na al die nasies toe weggevoer word. Jerusalem sal deur die heidene nasies vertrap word totdat ook hulle tyd verby is. Daar praat hulle ook van 'n vleeslike swaard. Baie baie belangrik. Jy moet dit gaan kyk. Jy moet die verskil kan sien, deur die Heilige Gees gelei word. Dis hoekom die Here dit vir my gee om vir jou te gee vandag. Lukas 22 vers 49. Toe die wat saam met Jesus was sien wat gebeur, vra hulle: Here, moet ons hulle met die swaard aanval? Lukas 22 vers 49. Daar praat die disippels van 'n
vleeslike swaar, baie, baie belangrik. Handelinge 12 vers 2, hy het vir Jakobus die broer van Johannes met die swaar laat doodmaak, dis 'n vleeslike swaar, baie, baie belangrik. So jy moet weet van wat die swaar die Bybel praat, verstaan, jy moet weet, mag jy moord pleeg, mag jy nie moord pleeg, en waar kom, jy moet jou Bybel ken, en jy moet met God 'n verhouding kan hê, baie belangrik. So Jakobus is met die swaar, die vleeslike swaar doodgemaak. Handelinge 16 vers 27, dit is ook een vleeslike swaard waarvan hier gepraat word. Die bewaarder het wakker geskrik en toe hy die deure van die tronk sien oopstaan, het hy sy swaard, dit is een vleeslike swaard uitgetrek om homself om die lewe te bring, want hy het gedink die gevangenis het ontsnap. Nog een voorbeeld van een vleeslike swaard, Hebreërs 11 vers 37, gelowiges is met klippe doodgegooi, in stikke gesaag en met die swaard vermoor, dis 'n vleeslike swaard, hulle het rondgeswerf in skaapvelle en in bokvelle, hulle het gebrek gelei, hulle is verdruk en mishandel, baie belangrik, jy moet weet, jy moet by die Heilige Gees kan praat, dis hoekom ek het vir jou gee, want jy moet weet van wat 'n swaard word daar gepraat, 'n vleeslike swaard of 'n geestelike swaard. Nog 'n voorbeeld van vleeslike swaard, is Openbaring 13 vers 10. As iemand bestem is vir gevangeniskap, gaan hy in gevangeniskap. As iemand bestem is om met 'n swaard doodgemaak te word, dis 'n vleeslike swaard, word hy met die swaard doodgemaak. Hier het die gelowiges volharding en geloof nodig. Baie belangrik. So daar praat Jesus in die woord van God van 'n vleeslike swaard. Nou gaan ons oor na 'n geestelike swaard, waar Jesus die geestelike swaard bedoel het. Luister baie mooi, jy moet die verskil kan sien, jy moet met God 'n verhouding kan hê, want as ek vanaf jy sê, die Bybel gee jou nie toestemming om iemand dood te maak nie, moet ek dit mos met die mond kan staaf en bevestig, dis hoe die Here dit wil hê. Die Bybel doen vandag die praatwerk, dit is wat die belangrikste is. Nou as ons kyk na 'n geestelike swaard, sal ons lees in Lukas 2 vers 35 van Maria, 'n swaard sal deur haar siel gaan, in gees, dis 'n geestelike swaard wat daarvan gepraat word, so sal die gesindheid van baie mense aan die lig kom, en wat jou betref, 'n swaard sal deur jou siel gaan, dit was nooit 'n vleeslike swaard, jy lees nergens in die Bybel, wat Maria deur 'n vleeslike swaard deurboor is nie, dis 'n geestelike swaard wat hier bedoel is, baie, baie belangrik, dis belangrik dat jy met die Heilige Gees 'n verhouding kan praat, so jy moet die onderskeiding, jy moet sien in watter konsep die woord swaard gebruik, of het vleeslik of geestelik, is baie belangrik. Dan lees ons in Matteus 10 vers 34, moet nie dink dat ek gekom het om die vrede op aarde te bring nie, ek het nie gekom om die vrede te bring nie, maar die swaard, daai swaard van Matteus 10 34 is 'n geestelike swaard, baie, baie, baie belangrik. Dan Lukas 22 vers 36 tot 38, alles is geestelik, dit is die geestelike stryd wat kom, toe sê hy vir hulle, maar nou, wie 'n beursie het, moet het saamneem, en net so ook 'n reissak, en wie nie 'n swaard het nie, moet van sy klere verkoop om een aan te skaf, ek sê vir julle, die skrifwoord wat sê, en hy is as misdadiger beskou, moet aan my bewaarheid word, want wat op my betrekking het, gaan nou in vervulling. Hulle sê toe, Here, kyk, hier is twee swaarde, ons had het daarby, antwoord hy vir hulle. Alles is geestelik, dit wat ek van die Heilige Gees af ontvang, alles is geestelik, die geestelike stryd kom, alles gaan oor gees, verstaan jy, daar is twee koninkryke aan die werk, as jy deur God se oog kyk, God in Jesus se koninkryk, en Satan in die Antichriste se koninkryk, dit is wat geestelik gebeur, alles gaan oor gees hier buite, my liewe broer en suster, en daai swaard, waarvan Jesus daar praat, is op die gees van toepassing, baie, baie belangrik, baie mense gebruik hierdie skrif, om vir hulle toestemming te gee, om ander mense dood te maak, ek sê vir julle dit is 'n halwe waarheid, dit is 'n leen uit die put van die hel uit, en die Bybel gaan nou gaan die Bybel dit ook aan almal van julle staaf bevestig, hard en duidelik, onthou dit, sit dit in jou agterkop, ons gaan verder nog voorbeelde gaan ons wys. Dan lees ons in Efesiërs 6:12, sit verlossing as helm op en vat die swaard van die gees, dit is die woord van God, daai swaard van die gees is die woord van God, dis alles geestelik, baie belangrik, as jy die helm van verlossing, die wapenrusting, jou swaard is die Bybel, en al wat daai
daai swaard beweeg wat hy in die geestesrealm is wanneer jy uit die Bybel uit praat, baie baie belangrik. Jy moet sien die verskil tussen swaard en swaard in die Bybel. Jy kan nie die verkeerde rigting vat nie, want dit kan jou plek in die hemel kos as jy dit verkeerd interpreteer. En dis hoekom die stem van die Heilige Gees so belangrik is. Hebreërs 4 vers 12, die woord van God is 'n lewe, is lewend en kragtig. Dit is skerper as enige swaard met twee snykante en dring deur self tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg. Dit beoordeel die bedoelings en die gedagtes van die hart. Alles geestelik, alles geestelik, daai swaard, alles geestelik wat deur siel en gees beweeg. Baie baie belangrik. Openbaring 1 vers 16 gee die Here vir my om vir julle te gee, weer geestelik. In sy regterhand het hy 7 sterre gehaard. En 'n skerp swaard met twee snykante het uit sy mond uitgekom. Sy hele voorkoms was soos die son wat op sy helderste skyn. Sien jy daar so weer 'n swaard? Dit is alles op die geestelik as van toepas en baie baie belangrik. Die Openbaring 2 vers 12. Skrywe aan die leraar van die gemeente in Pergamum. So sê hy wat die skerp swaard met twee snykante het, daai swaard weer eens geestelik. Alles is baie belangrik, my liewe broer suster, alles geestelik. Die Openbaring 2 vers 16, bekeer julle nou, anders kom ek gou na julle toe en sal ek daardie mense bestry met die swaard van die van my mond. Weer eens 'n geestelike swaard, baie baie belangrik. Openbaring 6 vers 4. Daar het 'n ander perd, 'n vuurrooie uitgegaan. Aan sy ruiter is opdrag gegee om die vrede van die aarde weg te neem sodat die mense mekaar sal uitmoor. 'N Groot swaard is aan hom gegee. Daai swaard is 'n geestelike swaard, baie baie belangrik. Die Here wil hê jy moet sien die verskil tussen swaard en swaard in die Bybel, want baie mense as jy dit verkeerd interpreteer en jy doen dinge verkeerd, kan dit jou nie hel laat beland. Openbaring 6 vers 8. Ek het gesien daar was 'n vaal perd. Sy ruiter se naam was die dood en die doderyk het agter hom aangegaan. Aan hulle is die mag oor 'n kwart van die aarde gegee om die mense dood te maak met die swaard en met die hongersnood en met pes en deur die wilde diere van die aarde. Weereens het die Here aan my geopenbaar, dis gees, dis alles 'n geestelike swaard. Die Openbaring 19 vers 15. Uit sy mond het daar 'n skerp swaard uitgekom, geestelik, om die nasies mee te tref en hy sal hulle met 'n ysterscepter regeer. Hy sal self die parskuip trap van die wyn van die toorn en die oordeel van God, die Almagtige. Dan Openbaring 19 vers 21, die ander mense is doodgemaak met die swaard wat uitgegaan het uit die mond van die ruiter op die wit perd. Al die roofvoëls het hulle dik geëet aan die vleis. Daai swaard weer eens, alles geestelik. Jy sien my liewe broer suster, dis wat die Here wil hê jy moet verstaan in die Bybel. Ons lewe nie meer onder die ou verbond, ons lewe onder 'n nuwe verbond. En nêrens onder die nuwe verbond gee God vir jou toestemming om iemand dood te maak nie. Baie baie belangrik. Jy kan nie aborsie nie, jy kan nie iemand doodmaak nie. Ons gaan oor alles praat, baie baie belangrik. Nou luister mooi wat die Here op my hart lê om vir jou te gee. Wie is ons ware vyand? Baie baie belangrik. Veral as jy 'n Christen is, moet jy baie mooi luister wat ek vandag lees. Wie is die ware vyand hier buite? Verstaan jy, nie vleeslik nie, geestelik. Luister baie mooi. Jesus gee dit vir ons in sy woord. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Luister baie mooi. Maak jou oor toe, luister baie mooi. Natuurlik leef ons in menslike liggaam. Baie, almal van ons lewe in menslike liggaam. Maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevange om dit aan Christus gehoorsaam te maak. Verstaan jy? Luister jy mooi? Dit gaan nie oor vleeslike wapens nie. Ons lewe wel in vleeslike liggame, maar ons beklei met geestelike wapens. Baie belangrik. Dis hoekom jy 'n siel, gees en 'n vlees het. En dis hoekom jy glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien? Nee, die Heilige Gees is 'n gees. Jy kan hom nie sien nie. Nou
Net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. Dis alles geestelik. Dis waar geloof vandaan kom. En dis hoekom as jy verkeerd beklei en jy maak mense dood, kan dit jou nie help beland, want dan gaan jy totaal en al in opstand in rebellie teenoor God se opdragte, teenoor God se woord. Jy verstaan nie die Bybel nie. Jy verstaan nie waaroor die Bybel gaan nie. Baie belangrik. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee om vir jou te gee, is Efesiërs 6 vers 12. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Alright, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Baie belangrik. Satan kan ons geestelik aanval, maar hy kan ook deur mense aanval, maar ons moet dit reg kan hanteer. Verstaan jy, die Bybel sê vir jou 100%, hoe werk jy as jy met 'n persoon werk? 'N boom word mos aan sy vrugte geken. En as dit jou vyand is, wat sê die Here? Hoe moet jy jou vyand tree? Jy moet jou vyande lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Jesus het dit geleer met 'n doel en 'n rede, want jou vyand is in gees en nie in vlees nie. Dis hoekom as jy melk drink in jou geloof, gaan jy dit nie verstaan nie, maar as jy vleis eet in jou geloof, gaan jy vandag 100% verstaan wat ek aan jou verduidelik. Mag die Here die harte van mense ontvanklik maak wat dit aanbetref. In 2 Timoteus 2 vers 3 tot 4 gee die Here die volgende skrif vir julle: dra julle deel van ontbering soos 'n goeie soldaat van Christus Jesus. 'n Soldaat in aktiewe diens wat sy bevelvoerder tevrede wil stel, bemoei hom nie met die dinge van die gewone lewe nie. Vertel, Jesus is jou rolmodel. Dis hoekom God Jesus aarde toe stuur om vir ons 100% te leer wat God van ons verwag. Baie, baie belangrik. Romeine 13:12. Die nag is byna verby, dit is amper dag. Laat ons dan ophou met die werke van die duisternis. Dis alles geestelik. Laat ons die wapens van lig opneem. Dis alles op die geestelik aspek word hierdie skrif. Verstaan, gaan alles oor die geestelike aspek van ons geloof. Johannes 9 vers 35 tot 41 gee die Here vir julle geestelike blindheid. Verstaan, dit is waaroor Johannes 9 vers 35 tot 41 gaan. Ek lees dit vir julle. Jesus het gehoor dat die Jode die man uitgeban het. En toe hy hom kry, vra hy vir hom: glo jy in die seun van die mens? Hy het geantwoord: wie is dit, meneer, sodat ek hom kan in hom kan glo? Jesus het vir hom gesê: jy sien hom, dit is hy wat met jou praat. Die man sê toe: ek glo, Here. En hy het hom aanbid. Toe sê Jesus: ek het na die wêreld toe gekom met die oog op 'n beslissing, sodat die wat nie sien nie kan sien. Dis geestelik. En die wat sien kan blind word. Party fariseer wat by hom was, het dit gehoor en vir hom gesê: ons is mos nie blind nie. Jesus antwoord hulle: as julle blind was, sou julle nie skuldig gewees het, maar nou sê julle ons sien. Daarom bly julle skuldig. Dis alles op die geestelike aspek wat dit beteken wat ek nou vir jou gelees het. Jy moet alles beoordeel in gees en nie in vlees nie. Dis waaroor daai skrif gaan. Dit is wat hierdie skrif beteken. Die betekenis wat die Here vir my gee het om natuurlik ook vir julle te gee vandag. Een mens se liggaam bestaan uit 'n siel, 'n gees en 'n vlees uit. En Jesus het ons kom leer, 'n boom word aan sy vrugte geken. Enige persoon, sy wit, bruin of swart is wat voor jou staan, 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Moord is slegte vrugte. Alraai, jy mag nie moord pleeg nie. In Matteus 5 vers 21 tot 22 sê die woord: jy het gehoor dat daar van die ou tyd af aan mense sê is, jy mag nie moord pleeg nie, en elkeen wat moord pleeg is strafbaar voor die regbank. Maar ek sê vir julle, dis Jesus wat hier praat, elkeen wat vir sy broer kwaad is, is al strafbaar voor die regbank. Verder, elkeen wat sy broer uitskel vir 'n gek, is strafbaar voor die Joodse raad. En wie hom uitskel vir 'n idioot, is strafbaar met die helse vuur. Verstaan jy die erns wat daaroor gaan? Want as jy vir iemand sê hy's 'n idioot, dan val jy eintlik God se skepingswerk aan, want die ware vyand is in gees en nie in vlees. Die God het alles en almal geskape. En dit is baie belangrik dat jy dit sal verstaan en sal onderskei. Romeine 8 vers 5 sê die Here: die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, en die wat geestelik is, bedink geestelike dinge. Daar's 'n verskil tussen hemelse mense en wêreld se mense. Dit is twee verskillende dinge. As ons kyk na Matteus 15 vers 19, uit die hart kom slegte gedagtes, moord, hartenduidelik, owerspel,
onkuisheid, diefstal, vals getuies, kwaadpraterij. Dit is wat in die hart uitkom, dit is slechte gedagtes. Soos bijvoorbeeld Lukas 9 vers 54 en 55 in die 1933-53 vertaling, gee die Here vir my voorbeeld daarvan, en toe sy disciples Jakobus en Johannes dit sien, sê hulle, Here, wil u hê ons moet sê dat vuur van die hemel afdaal en hulle verteer, soos Elia ook gedoen het, maar hy draai om en hy bestraf hulle en sê, julle weet nie van hoe danig julle gees julle is nie, want die seun van die mens het nie gekom om die mense se lewe te verderf nie, maar te red, en hulle het na ander dorp vertrek. Die betekenis van dit wat ek nou vir julle gelees het in Lukas 9 vers 54 en 55, Jesus vermaan die disciples toe hulle moord binne hulle harte koester. Jy sien, vir Jesus het dit nie gegaan om die mens vleeslik dood te maak nie. Dit gaan oor die geestelike aspek. En dit is Jesus se hele lewe op aarde. Elke spoor wat op aarde getrap het, het hy nooit iemand se lewe geneem nie. Hy het dit nooit gekoester nie. Hy het gegaan oor die geestelike aspek, 'n siel en gees van 'n persoon. Dis waarop hy gefokus was, en om die erns van die twee koninkryke in gees aan mense te verduidelik. Die verskil wat daar is tussen God se koninkryk en Satan se koninkryk. Dit is waaroor alles gaan. Dis waaroor ons geloof gaan, dit is baie, baie belangrik. Matteus 19 vers 18, watter gebooie bedoel u, het hy vir hom gevra. Jesus het gesê, dit, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis aflê nie. Galasiërs 5 vers 19 tot 21, die praktyke van 'n sondige natuur is algemeen bekend, onseerlikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, risies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid, al die dergelike dinge. Ek waarsku julle, soos ek julle vroeër gewaarsku, wie hom aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Eienskappe van mense wat God nie ken nie, luister baie, baie mooi wat die Here hier gee. Kom, ek wys vir julle, God gee vir ons die eienskappe van mense wat God nie ken nie. In Romeine 1 vers 28 tot 32, hier is alles goed wat die Here vir my gegee het. En omdat hulle dit wat van geen belang ag om God te ken nie, gee hulle oor aan hulle verdraaide opvatting. So dis 'n verdraaide opvatting. Sodat hulle doen wat onbetaamlik is. Hulle is een in al ongeregtigheid, slegtheid, hebsig en gemeenheid. Hulle is vol jaloesie, moord, twis, bedrog en kwaadwilligheid. Hulle skinder en praat kwaad, hulle haat God, hulle is hooghartig, aanmagtigend, verwaand. Hulle is mense wat kwaad uitdink, ongehoorsaam aan hulle ouers, hulle is onverstandig, onbetroubaar, liefdeloos, hardvochtig. Hulle is mense wat die verordening van God ken, dat die wat sulke dinge doen, die dood verdien, en toch doen hulle net self hierdie dinge nie, maar hulle vind het ook goed as ander dit doen. Verstaan jy, dit vertel vir ons baie van hoe die eienskappe van 'n mens lyk wat God nie ken nie. Dis hoekom God het in die Bybel vir my gee om vir julle te gee vandag. Romeine 13:9 gee die Here vir my. Al die gebooie, jy mag nie egbreek pleeg, jy mag nie moord pleeg, jy mag nie steel nie, jy mag nie begeer nie, of watter ander gebod daar ook al is, word immers in hierdie een gebod saamgevat, jy moet jou naaste, jy moet jou medemens lief hê soos jouself. Daar's 'n doel en 'n rede, vertel jy, as jy geestelik en vleeslik daarna kyk, baie, baie, baie belangrik, want jy moet nie die verkeerde vyand beklei nie, vertel jy, baie, baie belangrik. Jakobus 2:11, God wat gesê het, jy mag nie egbreek pleeg nie, het ook gesê jy mag nie moord pleeg nie. As jy nou nie egbreek pleeg nie, maar wel moord, is jy toch 'n oortreder van die hele wet. Baie belangrik, verstaan jy? Jakobus 5 vers 2, dit gaan oor gierigheid en oor begeertes. Jy wil dinge hê, maar kry dit nie en wil dan moord pleeg. Julle is jaloers op ander man se goed en kan dit nie in die hande kry nie, en dan maak julle risie en beklei julle. Julle kry nie omdat julle nie bid nie. So dit vertel vir ons baie waar gierigheid en begeerte vandaan kom. Ons is baie mense wat ander mense sal doodmaak om te kan kry wat hulle wil hê. So dis alles tekens van
mense wat slegte vrugte, verstaan jy, dit is nie goeie mense waarvan die Bybel hier praat nie. En dan 1 Johannes 3 vers 12 tot 15 moenie soos Kain wees nie, luister baie mooi, almal van julle, moenie soos Kain wees nie, hy het aan die bose behoort, so, hoe lyk 'n ou wat aan die bose behoort, hy soos Kain, en het sy broer vermoor, so as jy iemand vermoor hier buiten, dan is jy deel van Kain, jy behoort aan die bose, en waarom het hy hom vermoor, omdat sy eie dade sleg was, en sy broer sin reg. Broers, moenie verbaas wees as die wêreld julle haat nie. Ons weet dat ons klaar uit die dood na die lewe oorgegaan het, want ons het ons broers lief. Wie nie lief het nie, bly in die dood. Elkeen wat sy broer haat, is 'n moordenaar. En julle weet dat geen moordenaar die ewige lewe in hom het nie. Vertaal jy met die geestelike en vleeslike aspek van hierdie skrif baie baie mooi moet jy kan verstaan, vertel, onthou God het alles en allemaal hier buitenskapen, ons God het tot vir Satan in sy bose koninkryk, ach sy bose machte oog geskapen, hy het self geestelik teenoor Vader opstand gekom en hoe in hoogmoed gekom en nie, wou nie onder Godse gesag knie buig nie, en Vader het vir Satan en die bose machte uit die hemel uitgewerp, soos een bliksemstraat op die aarde neergeval, alles gaan oor gees, maar onthou God het elke mens, elke dier geskapen ook, dit gaan oor wat binnen die hart aan gaan, siel en gees, daar moet, jy moet geestelik na persoon kyk en nie vleeslikie, dit is baie, baie belangrik, een boom word aan sy vrugte geken, maar jy moet ook hier die verkeerde vyand beklei, die baie, baie belangrik, Openbaring 9 vers 21, moord is een bewys van slegte vrugte, valse bekering, luister, hoor hier so, ek lees het vir julle, hulle het hulle ook nie daaraan bekeer om moord, towerij, onseelikheid en diefstal te pleeg, en so moord is deel van slegte vrugte, slegte bekering, alright, nou, God is gees, ons moet God in gees aanbid, volgens Johannes 4 vers 24, ek lees het vir julle, ons laat die Bybel die praatwerk doen vir oggend, God is gees, en die wat hom aanbid, moet hom deur die gees en in waarheid aanbid, baie belang, help jy sit in vlees en stagneer, jy moet deur gees, in waarheid moet jy vir God kan aanbid, jy moet met hom een verhouding hê, en jy moet kan geestelik sien wat om jou aangaan, baie belang, dis waar oor alles gaan, alles hier buite gaan oor gees. Nou, daar is twee geestelike koninkryke wat lynrecht teenoor mekaar staan hier buiten, soos ek nou gesê het, God in Jesus se koninkryk en Satan in die Antichrist se koninkryk, baie belangrik, alles hier buiten gaan oor gees, alles gaan oor gees hier buiten, dit is hoekom geloof so belangrik is, jy moet kan glo in dit wat jy glo, baie baie belangrik. Nou, wat moet ons doen? Nou sal iemand vir my vraag hier buiten, arrogant, op sy agtervoet, as jy dan nie mag moord pleegie, en jy moet nou maar soos 'n sakker daar sit, en doodgemaak en verkrag word, wat moet ons doen? Moet ons nou maar terugstaan en doodgemaak word en verkrag word, want dit is wat baie mense vir my vraag, natuurlijk nie, nee, luister mooi wat ek nou gaan sê, drink jou kopie koffie, wees rustig, luister baie mooi, sorg dat jou lewe reg is, met God aan jou kant, moet die Satan nie eers sy voet in jou huis kan sit nie, nie geestelikie en ook nie vleeslik nie, baie belangrik, as jy God regtig ken met God aan jou kant, moet jy verhouding met God kan, die Satan moet nie eers sy voet in jou huis sit nie, daar moet geen mens buiten in jou huis in kan kom, want God is jou beskermer, nergens in die Bybel staan daar, dat jy jou vrou of jou man, of jou kinders of jou besittings moet beskerm, en jy sal dit nergens in die Bybel sien nie, luister, hoor allemaal wat so lekker in die wêreld lewe, nergens in die Bybel sal jy lees, dat God vir jou sê, jy moet jou vrou beskerm, jy moet jou kind beskerm, jy moet jou man beskerm, of jou besittings vanaf God of beskerm, jy sal dit nergens in die Bybel kry nie, dit is alles wêreld, verstaan jy, dit word in ons koppe indoktrineer, koop vir jou gun, koop vir jou geweer, kry vir jou groot mes, maak vir jou bom, want jy moet jou familie beskerm, dit is alles wêreld, alles halwe waarhede, alles leens uit die put van die hel uit, dit is niks anders as dit nie, dit my liewe broer en sister, dit is die ons werk, om ons families, ons vrou en kinders en besittings te beskerm nie. Dit, my liewe broer en sister, is Godse werk. Dit is nie jou werk, die God beskerm sy kinders. Vertel, dit is Godse werk, dit is sy afdeling. Jy moet God kan onvoorwaardelik vertrou in jou lewe. Bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys dit met dade wat by jou bekering pas. Net die wat warm is,
sal die koninkryk van God behaal. So God wil nie met jou sukkel as jy lou is nie, en as jy koud is, weet jy op wat 'n stoel jy sit. God soek warm Christene wat hom onvoorwaardelik vertrou met alles in hulle lewe, wat hulle vertrou in God stel, nie in mense of in wapens of bomme en messe nie, wat God onvoorwaardelik vertrou, dat hy is in beheer van lewe en dood. Die woord sê geen haar sal van jou kop afval, en geen wapens sal jou smee word, geen haar sal van jou kop afval, sal nie wil van ons hemelse Vader. Met daai geloof moet jy die Here kan aanbid en dien. Baie, baie belangrik. Nou, ons word vermoor. Dit is wat mense altyd vir sê, ons word vermoor. Ons word verkrag, ons word besteel. Ons word verdruk, ons word getart, ons word vervloek, ons word uitgelag. Deur wie weet ons almal? Maar hoekom? God sê dan in sy woord, hy sal ons beskerm. Nou, hoekom beskerm God ons nie? Vir alles is daar 'n doel en 'n rede. Hoor jy wat ek vandag vir sê, daar's 'n doel en 'n rede hoekom alles met ons gebeur. Draai terug na God, hoor vandag na die woord van die Here. Daar staan geskrywe, luister mooi, hierdie is beloftes in God se woord, luister mooi. Drink hy koppie koffie, maak notas, lees jou Bybel, dit staan in jou Bybel, God is nie 'n leenaar nie. In Psalms 125 vers 3 sê God die volgende oor jou grondgebied, waar jy bly, jou huis, jou plot, jou plaas, oor die grondgebied van die regverdiges, gaan 'n goddelose nie die mag kry nie, sodat die regverdiges nie in misdaad verval nie. Dis 'n belofte uit God se woord. Ek en jy weet God kan nie lieg nie. So hoekom gebeur dit? Dit is waarvoor 'n ou moet vra. In Psalms 146 vers 3 en 4 waarskie God ons om nie ons vertroue op mense te stel nie. Moenie op magtiges vertrou nie, nie op mense nie. Hy kan jou nie red nie. Sy asem verlaat hom, hy word weer grond en sy planne is daarmee heen. Alraai, baie belangrik, kan nie jou vertroue in mense stel nie. In Jesaja 54:17 verseker God ons dat geen wapen sal teen ons gesmee word nie. Geen wapen sal wat gesmee word om jou aan te val sal iets uitrig nie. Elkeen wat vals teen jou getuig sal gestraf word. Dit is hoe ek die Here vir my dienaars sorg. Ek laat geregtigheid aan hulle geskied, sê die Here. Nou, hoekom sal God dit in sy Bybel sê, maar hy laat toe dat jy vermoor, verkrag en besteel? Sê, jy moet partykeer vra. Jy sien, daar's baie gees, Satan het baie geestelike regte oor ons mense, oor ons land oop, en dit is wat ons mense nie verstaan, omdat ons vasgevang is in vlees, ons stagneer in vlees, verstaan jy, ons kan die geestelike aspekte nie sien nie, en ons kyk nie na ons eie lewens nie, dis waar die probleme lê. Spreuke 3, vers 25 en 26 sê die woord, moenie bang wees dat 'n ramp jou skielik sal oorval, dat die storm wat vir slegte mense bedoel is, jou sal tref, want die Here sal jou beskerm. Hy sal sorg dat jy nie in struik beland nie. Dis 'n belofte in God se woord, my liewe broers en susters. Ons moet begin vra. Ons moet die rooi ligte kan raak sien en vra, bietjie kyk na onsself. Spreuke 19:23, wie die Here dien, sy lewe is veilig, so mens slaap rustig, geen ramp sal hom tref. Jy sê jy moet jou Here ken, nie net met die mond nie, maar met die hart, en jy moet in suiwerheid en heiligheid kan lewe, jy moet die Bybel onvoorwaardelik kan gehoorsaam. Verstaan jy, daar is 'n doel en 'n rede vir alles, my liewe broers en susters. Jy nie met God kan praat nie, gaan jy nie weet hoekom hierdie lelike dinge op mense se paaie kom nie. Kom ons gaan aan. Psalms 121 vers 3 tot 8, staaf en bevestig die Here, hy beskerm jou, hy sal nie toelaat dat jy struikel nie, hy sal jou beskerm, slaap nie, vertel, hy sal nie toelaat dat jy struikel nie, hy wat jou beskerm, slaap nie, waarlik die beskermer van Israel sluimer nie in nie en hy slaap nie, die Here beskerm jou, die Here bewaar jou van alle gevare, bedag sal die son jou nie steek nie, en s'nachts sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan. Nou en vir altyd. Jy sien my liewe broer, suster, ons moet begin vra. Hoekom sal God dit in die Bybel sê, maar dit gebeur anders te met ons? Ons moet begin vra. Vertel, ons kan nie net vingers na God toe wys, ons moet begin na onsself kyk, want iewerste 1+1 kom nie by 2 uit. Dit wat ons in die kerke geleef word en wat ons bevind hier buite, kom 1+1 nie by 2 uit. Hier's groot probleme hier buite. Jy moet die rooi ligte kan sien. Spreuke 26:2, soos voeltjies wat verby vlieg en nie gaan sit nie, so gaan 'n vervloeking by jou verby as jy dit nie verdien nie. Is alles beloftes in God se woord. Jy sien my liewe broer en suster,
God zal nooit tegen sy eie woord in opstand kom nie. Daar staan geskrywe, God is nie een mens dat hy sou lieg nie. Een mens dat hy van gedagte sou verander nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie, iets beloof en dit nie uitvoer nie. Vir alles is daar een doel en een rede hoekom alles met ons gebeur. Jy moet begin vra. Gaan terug tekenbord toe, gaan doen selfondersoek, beweeg terug na Godse vlak toe. As ons kyk na die slag van Bloedrivier, die vleeslike laar wat plaasgevind het, ons weet daar was die wat die slag van Bloedrivier nie ken nie, hulle het die boere te laar getrek met Ossewa en hulle is so beskerm, hulle het ook 'n gelofte aan God afgeleid, was 'n vleeslike laar gewees, en op die einde van die dag, baie mense het politiek daaraan gaan koppel, baie mense het ras, velkleer aan alles gaan koppel, waar het op die einde van die dag gegaan het oor gelowiges en ongelowiges, gaan kyk wie was die gelowiges, gaan kyk wie was die ongelowiges op die dag. Ek wil ook julle allemaal uitnooi om my leerstelling op YouTube te gaan kyk van die slag van Bloedrivier, hoe die Heilige Gees my kom leer, dit aan my kom openbaar het. Nou baie, hier is baie leiers hier buiten, ek wil amper sê valse leiers, wat weer wil optrek, hulle wil allemaal by mekaar, ons moet nou iewers te lang in Suid-Afrika op een bult of iets gaan bly, of by een rivier of whatever, dan moet ons nou maar weer vleeslike laar trek, want dan kan ons nou saam staan en ons kan vecht in die vijand hier buiten. So is baie, ek wil amper sê valse leier, wat weer mense wil intrek om weer een laar te trek, soos die slag van Bloedrivier, en ja, baie van hulle skreef vir selfbeskikking, baie wil vlug, baie mense wil weghardloop, is snaf wat jy hoor, as jy buiten jou ore uitleen op sociale netwerke, wat jy hoor wat elke persoon sy plan hier buiten is, hoe praat elkeen hier buiten, en jy moet na sy gees kyk, wie lei om, verstaan jy, dit is ongelooflik om te sien hoe baie jy leer van mense, wit, brein en swart in hierdie land, maar ja, ongelukkig, daar is sulke type leiers, is nie te sê, hulle glo nie in Jesus Christus nie, is ook nie te sê, dat hulle nie die Heilige Gees ontvang, maar jou duidelik kan hulle nie Godse stem hoor nie, want dan sal hulle nie sulke dwaase besluite maak, die baie, baie belangrik. Nou, ek het 'n woord vir ons regering, baie, baie belangrik vir ons regering, op die oomblik in hierdie, wat na my luister, God het met elkeen van ons, 'n plan en 'n doel hier op aarde. Die woord sê immers die volgende, ons beplan ons pad, maar God beplan ons wee. Op grond van hierdie en op baie ander skrifgedeeltes regverdig dit my ons verblyf en teenwoordigheid binne Suid-Afrika. Ek het net soveel reg soos ons regering, soos ons politieke leiers om in hierdie land te woon. My Vader in die hemel het ons hier kom vestig. Is ons deel van Suid-Afrika se plan of soek ons regering, ons politieke leiers ons nie hier nie, want ongelukkig is dit nie net vir oppak en wegtrek nie, Godse wil moet geskied. Julle sien die regering wat na my luister, politieke leiers, mense wat na my luister in die regering, julle bevraagteken nie net ons teenwoordigheid hier buiten nie, julle bevraagteken die lewendige, almagtige, alomteenwoordige, allerheilige God wat ons hier gevestig en geplaas het. Die keuse is natuurlik in julle eie hande. Verstaan jy, woord vir myself wat ek ontvang het en vir ons kinders, vir Godse kinders, my medebroers en sister, Godse kinders, die woord wat ek ontvang het vir myself en vir ons is Joel 2 vers 28 tot 32, wanneer dit alles gebeur het, sal ek my gees laat kom op al die mense, julle seuns en julle dogters sal as profete optree, julle ou mense sal drome droom, julle jong man sal visioene sien, in daardie tyd sal ek my gees, dis die Heilige Gees, laat kom selfs op die wat nie in aansien is nie, ek sal tekens gee in die hemel en op aarde bloed, vuur en rookwolke. Die son sal donker word, die maan bloedrooi, en dan sal die groot, die vreeslike dag van die Here kom. Elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Op Sionsberg en in Jerusalem sal daar uitkoms wees, so die Here beloof. Die wat deur die Here geroep is, is by die wat gered is. Die betekenis van dit wat ek van die Here ontvang het, Joel 2 vers 28 tot 32, die gees van die Here is oor ons,
Die wat die Here aanroep sal gered word. So jou vertroue, jou geloof moet totaal en al in God gefokus wees, nie in mense of in wapens nie. Dit gaat oor jou geloof in Jesus Christus en dat jy gefokus wat jy die Here onvoorwaardelik vertrou met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand met al jou krag. 1 Samuel 21 vers 7 tot 9 het die Here ook vir my gegee. Ek lees het vir julle, luister mooi. Een van Saul se slawe moet daardie dag in die tempel deurbring. Sy naam was Doag. Hy was 'n Edomiet, die hoof van Saul se veewagters. David het ook vir Ahimelek gesê, is hier nie miskien 'n spies of 'n swaard by der hand nie? Ek kon selfs nie eers my swaard of my ander wapens vat nie, want die saak van die koning was dringend. Die priester het hom geantwoord, die swaard van Goliath die Filistyn, vir wie u in die dal by die groot boom verslaan het, is hier, toegedraai, in 'n mantel agter die skouer kleed. Vat dit vir u as u wil, want in hierdie plek is daar niks behalwe hierdie een nie. En David sê, daar is nie nog so een nie, gee dit vir my. Die betekenis van dit wat ek nou vir julle gelees het, die Here sal ons toerus met die geestelike wapens wat ons nodig het. Baie, baie belangrik. En my liewe broer en suster, almal wat vandag na my luister, drink jou koppie koffie, spit jou ore, luister mooi wat ek nou oor gaan praat, dan gaan jy idee kry wat die Here binnen Suid-Afrika gaan doen. Baie, baie belang. Luister mooi, hierdie is die belangrikste, die kern van hierdie leerstelling. Ek wil graag gesels oor 'n man wat as siener van Rensburg bekend gestaan het. Nou, dadelik is daar mense se ore wat spits, mense wat hom ken, mense wat dink hy was vals. Hy voorspel en sien eendag die volgende in die verre toekoms gebeur. Ek lees het vir julle, 'n stuk uit sienerse profesie uit. Dis wat ek graag wil doen, ek wil het vir julle lees. En dan klaar dit ook uit, ek gaan het uitklaar, soos ek dit van die Heilige Gees af ontvang het. Luister mooi, drink hy koppie koffie, luister mooi. Dan sien siener 'n baie bemoedigende gesig. Hy sien het in gees. Soos wat geen voortrekker, ek het in hakies gelowige gekry, dit wat die Here van praat, hy verwys na die voortrekker toe, ons verwys na die gelowige, binne die laar van bloedrivier gesterf het nie, sterf ook nou niemand wat binne die laar is nie, luister baie mooi. Die vraag is, waar hierdie laar gaan wees, aangesien dit toch fisies onmoontlik is om laar te trek, soos wat die voortrekkers, die gelowiges dit gedoen het in die tye van bloedrivier. Maar siener, luister baie mooi, maar siener antwoord selfs hierdie vraag as hy sê dat elkeen wat in sy hart reg is, bekeer, die wat bekeer is, reeds binnen in die laar is, ongeag waar hy woon. Luister mooi, alright, so as jy in jou hart reg is, bekeer, 'n kind van God, is jy reeds in die laar. Wat gebeur met diegene wat hulle self op daardie stadium buite die laar begeef, deurdat hulle in oortuiging aan een of ander rasgemengde instansie, dit is nou afgodsdienste, valse gelowe, enige vorm van 'n kulte behoort, of dalk nog nie vir Jesus aangeneem het nie. Siener noem drie dinge in hierdie verband, luister baie mooi. Eerstens, dat diegene wat die Afrikane volk, dit is in hakies, die gelowiges, hy praat daar van Afrikane volk, maar die Here wys dit openbaar het aan my as gelowiges, Godse volk, die een liggaam van Christus, bruid van Jesus volgens 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 verraai het, sowel as hulle meelopers op 'n dag sal besef dat die gesigte wat siener werklik, wat die gesigte van siener werklik van die Here was, en dan begin hulle bid dat hulle die verskriklike dinge gespaar sal bly. Siener was 'n opregte gesalfde kind van God gewees. Baie belang, dis hoe ek het van die Heilige Gees al ontvang. Die tweede punt, tweedens hoor siener geweerskote en mense wat skreeu wanneer die emmer bloed omval. Hy sien hoe swart is, in hakies het die Here vir my, dat ek 'n notas maak, dis goddeloos is en ongelowig is. Verstaan jy, swart is boosheid, dit is goddeloos is, ongelowig is, hardloop om blank is, in hakies het die Here weer vir my die uitklaas gee, gelowig is, Godse volk, dood te maak,
Maar wanneer hulle by die ingange kom van mense wat reeds in die laar is, sien hulle die hekke in die ingange nie raak nie en gaan dan na die bure. God slaan dus die moordenaars met blindheid om die ingange na mense wie binne die laar is, nie raak te sien nie. Dit wat outomaties gebeur, geestelik, gaan die Here mense se oë toemaak, dat hulle die wat in die laar is, nie kan raak sien nie. Dit laat mens onwillekeurig dink aan Israel wat in ballingskap in Egypte was en bloed aan hulle deure en kozyne moes smeer sodat die engel verby hulle deur sou gaan om sodoende net die Egiptenare met die dood te tref. So sal die bloed van die lam diegene in die Afrikaner volk, dis hoe hy gespreek het, in hakies het die Here weer dat ek neerskryf, gelowiges, God se volk, een liggaam van Christus, bruid van Jesus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, wie se harte binne God se laar is, se lewens te spaar. So kinders van God, of jy wit, bruin, swart, man, vrou of kind, of jy Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu praat, as jy in Jesus Christus glo, man, bid en dien, as Seun van God, as Messias, Immanuel, God by ons, vorm jy deel van die een lichaam van Christus, as jy die Heilige Gees ontvang, deel van die lichaam, baie belangrik, mens kan nie eer dink, hoe verskrikkelijk dit gaan wees, vir die wat buiten daar die laar is, die wat nie glo in Jesus Christus, goddeloos is, sondaar, versta jy wat glad die in Jesus Christus glo nie, nou, daarin sien hoe diegene wat die groot verraad gepleeg het, besef dat hulle moet vlug, en hy sien hoe hulle nie eers tyd het om die venster toe te maak, so die gordyne in die wind wapper, en hulle letterlik alles achterlaat, so dit gaan baie skielik kom, verstaan jy nou, hierna sien hier een scheiding met die verraaiers een kant, en diegene wat binnen die laar is, aan die ander kant, die binnen die laar stort trane van dankbaarheid, omdat hulle nie in die skoene van diegene buiten die laar staan, aangesien daar verskriklike dinge op hulle wag. Hierdie gesig laat mense besef, dat het nou tyd is om ons ontspoorde volksgenote, dit is die mense hier buiten wat afvallig geword het, lou christene, halwe christene, te ooreed om te draai, voordat dit te laat is, diegene wat oor het, om te hoor, wat oor het om te hoor, jy sien vir oor die 6-7 jaar gebruik God my al om mense te bekeer, vir hulle sê draai terug na God, erken bely, distansieer van die sondes, gaan uit, sondig nie weer nie, moet nie in sondes volhard nie, verstaan jy, jy kan God nie met sonde behaag nie, God haat sonde, sien sekere dinge voor en tydens die aanval, hy sien die swartes, dit is nou die goddeloses, ongelowiges in Johannesburg, wat onder mekaar praat, dit is duidelik dat hulle iets duister bespreek, wat ander nie moet hoor nie, dan kom een swarte, dit is een geestelike demoon, Satan, dood het die Here vir my, dat ek notas maak, en druk een geweerloop in sienerse gesig, siener het homself altyd gesien waar, dit sy eie mense is, verstaan jy, God se volk, die bruid van Jesus, die enige van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, net voor die sneller getrek word, kom een hand van bo en klap die geweer weg, so dat dit in heeltemal ander richting skiet, God die almagtige, dis Jesus, wat daai geweer wegklap, so God is in beheer, verstaan jy, voor Satan dink hy, gee hy laaste of hy trek hy laaste skoot, tree God die almagtige, tree Jesus Christus in vir sy kinders, baie, baie belangrik, dan gebeur daar iets vreemds, swartes, dit is nou die goddeloses, ongelowiges, begin hardloop en op mekaar te skiet, terwyl blankes, dis die gelowiges, God se volk, bruid van Jesus, die een liggaam van Christus, een kan staan en kyk hoe hulle mekaar uitwis, dit laat mens onwillekeurig dink wat met die Midianiete in die tyd van Gideon gebeur het. In Rigters 7 lees ons dat Israel elkeen bly staan het op sy plek waarop die Here laar van die Midianiete hardloop, skreeuwend vlug terwyl die Here die swaard van een teen die ander een rig. Diegene wat vandag binne die Here se laar is, kan iets soortgelyk aanskou en besef dat die Here vir hulle ingetree het. Sieners sien dat die hele wêreld oor hierdie wonderwerk praat en sê, kyk wat het God vir die boerevolk, dit is nou in hakies, die gelowiges, God se volk, die een liggaam van Christus, bruid van Jesus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 gedoen. So die wêreld sal praat van dit wat God in ons land gaan doen, nou baie belangrik, dit is belangrik, dat jy sal verstaan,
dat Godse kinders onder een geestelijke kelaar sal wees. Verstaan, jy wil Godse beskerming oor jou huis, jou perseel, jou kinders hê, jou alles wat in daai perseel is. En dis ook het so belangrijk is om sonneblinde de bevrijding te doen, om enige regte, geestelike regte wat Satan oor jou het, te breek in Jesus Christus aan. Dis ook hoe sonneblinde en bevrijding so belangrijk is, want jy wil onder die geestelike hand van God, daai geestelike laar, maak nie saak of in die Kaap, of in Oos-London, of Durban, of Pretoria bly nie, God se hand, sy gee, jy sal deel van daai laar wees, dis die slag van bloedrivier was hulle in een laar vleeslik, hierdie keer gaan het een geestelike laar wees, en God gaan sy kinders beskerm, die wat in hom glo, maak jy saak of jy wit, bruin of swart is, die wat deel is van die een lichaam van Christus, die volk van God, dit is ongelooflik om God in alles te vertrou, en ek is opgewonde, ek is so dankbaar om te weet wat die Here in ons tyd gaan doen, in ons levens gaan doen, wat ons gaan sien, wat die Here se hand gaan doen, dis wonderlik. Nou, God se bevestigings uit die woord uit, luister baie, baie mooi, luister mooi wat die Here vir my gegee het, ek het nou vir julle verduidelik, hoekom sieners profeseer by mekaar uit, maar ook, hoe God het bevestig uit die woord van God, en wat die Here vir my gegee het, luister baie mooi, drink hy koppie koffie, hou jou concentratie, baie belangrik. Rigter 5, vers 6 tot 8, In die dae van Samar, seun van Anat, in die dae van Saul was die hoofpaaie stil, reisigers het ompaaie gebruik, die lewe buite die stede het in Israel gekwyn en agteruit gegaan, totdat ek, Deborah, na vore gekom het, totdat 'n moeder in Israel na vore gekom het. Toe die volk nuwe gode vir hulle gekies het, het daar oorlog gekom, maar die eenheid Israelse duisende soldate het die wapen opgeneem. Jy luister mooi wat die Here vir my gegee het oor hierdie skrif, die betekenis. Daar kom moeilike tye, hoor julle, die Here sê dit vir ons, daar kom moeilike tye, maar ons hoef nie wapens op te neem, ons moet nie wapens opneem, baie, baie belangrik, alright, baie, baie belangrik. Jeremia 17 vers 5, So sê die Here, daar is 'n vloek op die mens wat sy vertroue in mense stel, wat sy krag soek by sterflike mense en van my af wegdraai. Jesaja 2 vers 22 gee die Here vir my, moenie op mense staat maak nie, hulle blaas so maklik die laaste asem uit, hulle is min werd. Die betekenis van daai twee skrifte, stel jou volle vertroue op God, nie op mense nie, baie, baie belangrik, my liewe broer, sister, nooit kan een van ons omdraai en sê, ons het nie geweet nie, God gee vir ons, die Bybel doen die praatwerk vandag, so die Here dit op my hart kom leed, nou, ek gee vir julle bewyse, in Godse Bybel, dat hy self optree teen die vyand, ek gaan vir julle bewyse lewer, hoe God optree teen die vyand, sonder dat sy volk, sy kinders, 'n wapen opgetel het, alright, dis die bewyse wat die Here wil hê, ek moet met julle deel, Die eerste bewys, God het die volk soos Israel uit Egypte laat trek, sonder dat een van hulle een wapen opgeneem het. Baie belangrik, daar is die eerste ene. Dan lees ons in 2 Kronieke 20, hoe God Josafat se vyande verslaan het, sonder dat een van hulle een wapen opgeneem het. So, gemaak notas, gaan kyk dit, God het die hele vyand verslaan, sonder dat Josafat hulle wapen opgetel het, en dan punt nummer 3, ons lees ook in Jesaja 37 vers 36, hoe die engel van die Here self opgetree het in die magte van die Assirië, toe jy sal vir guns gaan kyk daar, sonder dat hulle wapen opgetel het, so baie, baie belangrik, as ons lees in Joshua 11 vers 1 tot 6, ek lees het vir julle, koning Jabin van Hasor het gehoor van Joshua se oorwinnings, Hy stuur toe boodskapper aan koning Jobab van Madon, aan die koning van Simron en Aksaf, en aan die konings in die noordelike bergland, die in die Jordaanvallei suid van Genesaret, in die laafveld en op die bergrug van Dor in die weste. Die Kanaaniete in die ooste en die weste, die Amoriete, die Hittiete, Ferisiete, Jebusiete in die bergland en die Hewiete, onderkant Hermon in die Mispe gebied. Hulle het allemaal gekom met hulle leers, groot menigte, so baie soos die sand van die see. Sien dit in jou geestes oog, hoe baie mense is dit. Hulle het ook baie perde en strydwaans gehaard.
Al die konings het 'n verbondskap gesluit en saam hulle soldate vir die oorlog teen Israel, God se kinders ontplooi by die Merom waters. Die Here het vir Josua gesê, moenie vir hulle bang wees nie. Môre die tyd gee ek hulle oor aan Israel, dan sneuwel hulle almal. Jy moet hulle perde se hakskenings afsny en hulle strydwaens verbrand. Die betekenis van dit wat ek nou gelees het wat die Here vir my gegee, dis alles geestelik ook. Maak nie saak hoe groot hierdie magte is wat ons wil aanval nie. God is groter. Alraai, geestelik, God het dit, ek het juist 'n nota maak, geestelik. So Satan is baie besig wat die bose magte optrek, geestelik en vleeslik, maar God is groter, hy is in beheer. Alraai. Nou gee die Here nog 'n skrif, 2 Konings 20 vers 7 tot 11. Jesaja het toe opdrag gegee dat hulle 'n vye koek moet bring en op die sweer moet sit en die koning het beter geword. Toe vra Hizkia vir Jesaja, wat is die teken dat die Here my sal gesond maak, dat ek oormôre weer na die huis van die Here toe sal gaan? Jesaja het geantwoord, die Here gee jou die volgende teken, dat hy sal doen wat hy gesê het. Moet die skaduwee 10 trappe vorentoe gaan, of 10 terugkom? Hizkia sê toe, dit is maklik vir die skaduwee om 10 trappe vorentoe te skuif. Nee, laat dit 10 trappe terugkom. Die profeet Jesaja het die Here aangeroep en hy het die skaduwee wat reeds teen die trap van Agas afgesak het, 10 trappe laat terugskuif. Die betekenis van dit wat ek nou vir jou gelewe, wat ek van die Here af ontvang het, by die Here is enige iets moontlik, baie baie belangrik. Dan gee die Here ook vir my 2 Konings 18 vers 19 tot 25. Ek lees dit vir julle. Toe sê die hoofadjudant vir hulle, sê vir Hizkia, so sê die koning van Assirië, waarop berus hierdie vertroue van jou? Jy dink woorde alleen is genoeg vir strategie en militêre mag. Op wie vertrou jy dat jy in opstand is teen my? Jy vertrou op Egipte, op 'n versplinterde riet wat jou in die hand steek en jou seer maak as jy op hom leun. Dit is wat die Farao, die koning van Egipte, beteken vir almal wat op hom vertrou. En as julle vir my wil sê, julle vertrou op die Here, julle God, dit is mos hy wie se hoogtes en altare Hizkia laat verwoes het toe hy vir Juda en Jerusalem gesê het, julle moet net by hierdie altaar in Jerusalem aanbid. Wil jy 'n ooreenkoms aangaan met my koning, die koning van Assirië? Ek gee jou 2000 perde, sal jy ruiter vir hulle kan voorsien. Hoe sal jy weerstand kan bied teen een goewerneur, een van my koning se onbelangrikste amptenare? En dan vertrou jy op Egipte vir strydwaens en perde. Buitendien, ek het nie sonder die Here opgetrek teen hierdie plek om dit te verwoes nie. Die Here het vir my gesê, trek op teen daardie land en verwoes dit. Die betekenis van dit wat ek vir julle gelees het, wat die Here vir my gee, moenie jou vertroue op mense stel nie. God gee die opdrag, op hom moet jy vertrou. Alraai, so kom weer neer. Baie belangrik, vertrou onvoorwaardelik op die Here. Wees eerder gehoorsaam aan God as aan mense. Handelinge 5 vers 29, 'n mens moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. God se koninkryk is 'n koninkryk van krag, nie van praat nie. 1 Korintiërs 4:20, die koninkryk van God is immers nie saak van praatjies nie, maar van krag. Baie baie belangrik. Daar's net een God. Baie belangrik, hierdie skrif het die Here op my gelê soos ek hierdie voorbereidings gedoen het. Jeremia 10 vers 11. So moet jy vir hulle sê, die gode wat nie hemel en aarde gemaak het nie, sal van die aarde af verdwyn onder die hemel uit. Baie belangrik, Jakobus 2:19, glo dat daar net een God is, dit is reg, die bose geeste glo dit ook, en hulle sidder van angst, dit wat hulle tans besig is om te doen. Matteus 4 vers 10, gaan weg Satan, want daar staan geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid, en hom alleen dien. Baie baie belangrik. Nou luister baie mooi, drink hy koppie koffie, hou jou konsentrasie, hoor wat sê die Here vandag vir elke kind van hom, elke kind van die Here, vir my, vir elke van julle wat glo aan sy grootheid, aan sy almag. Luister wat sê hy vir julle, by ons is meer as by hom, as by hulle. By hom, by hulle is menslike mag, by ons is die Here ons God wat ons sal help en ons oorlog sal veg. Luister mooi, hier gee die Here die skrifte. 2 Konings 6
vers 16, 17, hoor die woorde van die Here. Moet nie bang wees nie. Die wat bij ons is, is meer as wat hulle is. Elisa het gebid, Here maak toch sy oë oop, dat hy kan sien. Here maak hulle oë oop, dat hulle kan sien. Die Here het die oë van die slaaf oopgemaak en hy het gesien, die berge rondom Elisa was vol per en strijdwaans van vuur. Alles geestelik, by hulle is vleeslike mag, by ons is geestelike mag. Baie, baie belangrik. Nog een skrif wat die Here vir my gee om vir julle te gee. 2 Kronieke 32 vers 7 en 8. Wees sterk, wees dapper, moet nie bang wees nie, moet nie skrik vir die koning van Assirië en die menigte by hom nie. By ons is meer as by hom. By hom is menslike mag. By ons is die Here ons God wat ons sal help en ons oorlog sal veg. Die manskappe was bemoedig deur die woorde van koning Hizkia van Juda. Ek sê vandag, jy moet nie op jou eie vertroue staat maak op wapens en gewere, bomme en mense nie. Vertrou onvoorwaardelik op God. By ons is meer as by hulle. Baie, baie belangrik. Alright, baie belangrik. My raad, vir allemaal wat moord gepleeg het, as jy vandag aan die ander kant van hierdie laptop sit, of hierdie video, of hierdie telefoon sit, en jy het moord gepleeg, miskien het jy mense doodgeskiet in die grensoorlog, of in die Anglo-Boereoorlog, of wat ook al, hoe oud jy ook al is, of jy het enige ander persoon vermoor, miskien is jy een vrou, wat abortie gehad het, of miskien baba laat afkom het, dier te weet dat jy drink pille, of jy doen seker iets aan jouself, waar hy baba laat afkom het, as jy moord gepleeg het, luister baie, baie mooi, luister mooi wat ek vandag vir jou sê, maak gebruik van my bevryding op staan op vir Jesus, stand up for Jesus. As jy op die blad opgaan, sal jy dadelijk sien die woord bevryding met een prentjie en een link wat gaan na een ander blad toe, wat automatisch vir jou stap vir stap sal verduidelik om bevryding te doen, sondebelyding te kan doen, jou sondes hardop voor die Here te kan bly, dit vat 'n rukkie, maak seker die grond moet goed en reg voorberei, want daarsal word alles vir jou verduidelik waar sondebelyding en bevryding inkom. Jy moet dit aan die Here bely, as jy enige persoon vermoor of doodgemaak het, of het selfverdediging was, en of jy geluister het na mense en nie na God nie, die woord sê jy mag nie moord pleeg, baie belangrik, as jy abortie, as jy enige persoon in jou leven doodgemaak het, is my raad aan jou, jy moet dit kan bekeer, jy moet kan bely, verstaan, jy moet bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou leven, dis my raad aan jou, Jakobus 4:7 sê die Here, onderwerp julle dan aan God, sta nie duivel teen en hy sal van julle al wegvlug, 2 Korintiërs 7:1, geliefdes, hierdie beloftes is ook vir ons, laat ons dan reinig van alles wat lichaam en gees verontreinig en ons in excuse toch, gehoorzaamheid aan God volkome aan hom toewy. 2 Korintiërs 7 vers 1. Hoe breek jy enige geestelike regte oor 'n land, oor 'n regering, oor 'n persoon, 'n gesin, 'n familie? Deur sondebelydenis en bevryding, daar's geen ander manier nie. Satan het baie geestelike regte oor ons mense en oor ons land. En al hoe dit breek is deur sondebelydenis en bevryding, klaar. Ek lees vir julle skrif 2 Samuel 12 vers 1 tot 10. Luister mooi wat die Here vir my gegee het. Daarna het die Here vir Nathan na Dawid toe gestuur. Nathan het by hom gekom en gesê, daar was twee mans in dieselfde plek. Die een was ryk en die ander arm. Die ryke het groot troppe klein vee en beeste gehaard. Behalwe een ou ooi lammetjie het die arme man niks besit nie. Hy het haar aan die lewe gehou en sy het saam met sy kinders groot geword. Sy het van sy krummeltjies geëet, uit sy beker gedrink en op sy skoot geslaap. Ja, sy was vir hom soos 'n eie dogter. Daar het 'n besoeker by die rykman gekom en hy kon dit nie oor sy hart kry om van sy klein veel beeste te vat en vir die reisiger te slag nie. Toe vat hy die ooilam van die arme man en slag haar vir sy gas. Dawid het hom bloedig vererg oor die man en vir Nathan gesê, so seker as die Here leef, 'n man wat het oor sy hart kon kry om so iets te doen, moet doodgemaak word en hy moet viervoudig vir die ooilam vergoed. Jy is die man, sê Nathan vir Dawid. So sê die Here, die God van Israel, ek het jou tot koning van Israel gesalf. Ek het jou teen Saul beskerm. Ek het aan jou die koningskap van Saul gegee en boonop nog sy vrouens ook.
Ek het die koningskap oor Israel en Juda aan jou gegee, en as het nog te min was, sou ek enigiets daar wou bygee. Waarom het jy nou die woord van die Here geminag deur so 'n verkeerde ding te doen? Jy het Uria die Hittiet met die swaard doodgemaak en toe sy vrou vir jou gevat. Ja, jy het hom vermoor met die swaard van die Ammoniete. Daarom sal die swaard nou nooit weer uit jou huis weggaan nie, want jy het my geminag toe jy Uria die Hittiet se vrou vir jou gevat. En die betekenis, die rede hoekom die Here hierdie skrif vir my gee om vir julle te gee, almal dra die gevolge van hulle sondes, al het hulle berou. Vir elke aksie is daar 'n reaksie. Maak ook die saak wie en wat jy is nie. God is genadig en hy vergewe sonde, maar daar is altyd gevolge. Verstaan jy, dit is wat ons sien. Baie mense vir die Here vra, luister, ek het in die grensoorlog mense doodgeskiet. Here, ek is jammer daaroor. En die Here het jou vergewe daarvoor, maar op die einde van die dag is daar 'n reaksie wat ons op die einde van die dag gesien het, hoe die regering, die hele apartheidsregering tot 'n val gekom het, want onder die vaandel van Christendom is mense verdruk en vermoor en God het absoluut niks daarvan gehou nie. So daar's 'n doel en 'n rede vir alles, my liewe broer en suster. Edmund Burke het eendag gesê, "The only thing necessary for triumph of evil is for good men to do nothing." Alright, dis wat hy gesê het in Proverbs 24:11-12, "Rescue those who are unjustly sentenced to die, save them as they stagger to their death. Don't excuse yourself by saying, 'Look, we didn't know.' For God understands all hearts and he sees you. He who guards your soul knows you new. He will repay all people as their action deserve." Dit is maar waaroor dit kom op dieselfde neer. Daar is 'n prys om te betaal. Vir elke aksie en vrees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Vir elke sonde wat jy doen is daar, verstaan jy, is daar, hoe kan ek sê, gevolge, definitief. As ons kyk na oorlog en abortie, moord, genade dood, selfverdediging, baie mense, baie ongebore babas se bloed roep hart van die grond af na die Here. My liewe broer en suster, ons sien daagliks al die moorde op die Kaapse vlaktes. Ons sien dit in dorpe en stede. Ons sien dit op plase. Ons sien al die aborsies hier buitekant. Ons sien al die moord en doodslag hier buite. Baie mense, baie ongebore babas se bloed roep hart van die grond af na die Here. Ons mense, luister baie mooi. Ons mense is so diep in die wêreld ingetrek en vasgevang. Die Here het dit vir my gewys. Baie van ons mense is mislei en bedien met 'n halwe waarheid binne ons kerke. Baie van ons mense lewe nog onder die eerste verbond of die ou verbond waar ons onsself hoër ag as ander volke en nasies hier buite. Weet, ons is die volk Israel, ons is die wittes en die ander mense sleg, ons is beter. Is dit me, myself and I? My liewe broer en suster, luister vandag baie mooi na die volgende woorde wat ek nou gaan spreek. Luister baie mooi. Luister mooi, jy het jou Bybel byderhand. Luister mooi wat ek nou gaan sê. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af gaan kwaad vir geld het nie. Jy sal dit nie in die Bybel lees nie. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af gaan oorlog voer het nie. Jy sal dit nie in die Bybel kry nie. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy leer van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af sy besitting, sy geld en familie verafgod het nie. Jy sal dit nie in die Bybel kry nie. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy leer van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af gaan opstand en rebellie en betogings orkestreer nie. Jy sal dit nie in die Bybel kry nie, my liewe broer, suster. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy leer van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan reg in eie hande gaan neem het nie. Jy sal dit nie in die Bybel kry nie. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy leer van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af mense gehaat, vermoor of verkrag het nie. Jy gaan dit nie in die Bybel kry nie. Daar's nie sulke voorbeelde vir ons in die Bybel nie.
Nergens na Jesus' opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering kom het en dan van daar af gaan wapens koop het vir selfverdediging nie. Jy sal dit nergens in die Bybel kry nie. Daar is nie so 'n voorbeeld in die Bybel nie. Nergens na Jesus' opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering kom het en dan van daar af sy taal, sy kultuur, sy volk en vel kleur verafgod het nie. Jy sal dit nergens in die Bybel kry nie. Gaan kyk wie was God se bekeerlinge. Gaan luister deel 1 wat ons klaar bespreek het. Nergens na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af sy landsvlag en sy volkslied soos ons die stem vir afgod vertel vir afgod het. Jy sal dit nergens in die Bybel kry nie. Jy sal nie sien dat bekeerlinge wat opreg tot bekering gekom het, hulle landsvlagte en volkliede volksliedere so vir afgod het nie. Nee my liewe boetie en sussie, dan lees ek en jy nie dieselfde Bybel nie. Dan dien ek en jy nie dieselfde God nie, of daar's 'n ongelooflike groot misverstand tussen ons. 'N Misverstand wat natuurlik van Satan afkom. Jy verstaan heel duidelik nie die geestelike aspek van ons geloof nie. Jou bewys van bekering is vals en die gees wat binne jou woon is nie opreg van God af nie. Ek wil Jesus in jou lewe kan sien. Jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos Jesus Christus het sou gedoen het. Die Bybel is jou fondament, riglyn, kompas. Jesus Christus is jou rolmodel. Die apostels het ons kom leer wat God van ons verwag. Nergens in die Bybel het hulle reg in eie hande geneem. Nergens, jy sal dit in die Bybel kry nie. Nergens het hulle wapens gaan koop om hulle self te beskerm of vir selfverdediging nie. Nergens het hulle oorlog gevoer nie. Weet julle hoekom? Want die ware vyand is in gees en nie in vlees. Die 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 en Efesiërs 6 vers 12 soos ons nou gelees het. God self was Petrus, Paulus, Stefanus, Jakobus, Filippus, Johannes se beskermers, skuis tog. Die vyand, Satan, kon absoluut niks aan hulle doen as ons hemelse Vader hom nie toegelaat het nie. Ja, Satan kan geestelik en vleeslik aanval. In baie gevalle manifesteer hy deur mense, maar ons moet onvoorwaardelik doen wat die Bybel vir ons leer om te doen. Daar staan geskrywe, jy moet jou vyand lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Volgens die woord Matteus 5 vers 43 tot 48, Lukas 6 27 28 32 tot 36. Baie bra, met jou vyand, verstaan jy, dis waar die barmhartige Samaritaan ook inkom. Want jou vyand is nie vlees nie, dis gees. Verstaan jy? Gee hom water om te drink, gee hom kos om te eet, want so maak jy hom vuurrooi van skaamte. Die Bybel praat hard en duidelik. Matteus 5 vers 3 vers 9. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Verstaan jy, dis die eienskappe, goeie vrugte van 'n bekeerde, opregte bekeerde kind van God. Matteus 6 vers 14 15 as julle ander mense hulle oortredings vergewe sal julle hemelse Vader julle ook vergewe, maar as julle ander mense nie vergewe nie sal julle Vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie. So as daar enige persoon is wat jou op hierdie dag nie kan vergewe nie, hy kan wit brein of swart wees, hy kan F.W. de Klerk wees, kan Nelson Mandela wees, hy kan enige persoon, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. Klaar, die Bybel is hard en duidelik. Matteus 18 vers 15 tot 17 en vers 21 tot 22 gee die Here vir my. As jou broer verkeerd opgetree teen jou, gaan wys hom tereg waar jy een kant alleen is. As hy na jou luister, het jy jou broer teruggewen. Maar as hy nie luister nie, neem nog een of twee met jou saam, sodat alles wat gesê word deur die woord van twee of drie getuies bevestig kan word. En as hy na hulle nie luister nie, sê dit vir die gemeente. As hy ook na die gemeente luister nie, moet jy hom as 'n heiden en 'n tollenaar behandel. Daarna het Petrus na Jesus toe gekom en gevra: "Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerds teen my doen?" Selfs 7 keer. Jesus antwoord hom: "Ek sê vir jou, nie 7 keer nie, maar selfs 70 maal 7 keer." So dit wys vir jou belangrik vergifnis is teenoor die persoon voor jou. Dit is so belangrik. Vergifnis van hart. Jy moet ander mense kan lief hê soos Jesus Christus jou liefgehad het. Jy moet ander mense kan vergewe soos Jesus jou ook vergewe het. Baie belangrik. Almal glo in Jesus Christus. Almal wil hemel toe gaan.
Maar niemand wil doen wat die Bijbel voor ons leert niet. Die woord sê, wat is sin dit, dat jullie mij aanspreek met Jere, Jere, en niet doen wat ik sê nie. Hoor vandaag die woord van die Jere, die Christus, die Seun van God, daar staan geschreven Matthäus 5, die Jere geer het vir my om vir julle te geef, vers 38 tot 48, ek lees het vir julle. Jy het gehoor dat daar gesê is, een oog vir een oog en een tand vir een tand, maar ek sê vir julle, julle moet julle nie teen een kwaadwillige mens verset nie. As iemand jou op die rechterwang slaan, draai ook jou ander wang na hom toe. As iemand jou hof toe wil vat om jou onderkleren te huis, gee hom ook jou boekleren. As iemand jou dwing om sy goed 1 kilometer ver te draai, draai het vir hom 2 kilometer. Gee aan hom wat iets van jou vra, en met hom wat van jou wil leen nie afwijs nie. Julle het gehoor dat daar gesê is, jou naaste moet jy lief hê, en jou vijand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vijand lief hê, en julle moet bid vir die wat julle vervolg, sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Hy laat immer sy son opkom oor slegtes en goeies, en hy laat reën oor die wat reg doen en oor die wat verkeerd doen. As julle net die lief hê wat vir julle lief het, wat 'n loon kan julle dan nog verwag? Maar die tollenaar, maak die tollenaar sy ook maar net so nie. En as julle net julle broers groet, wat doen julle meer as 'n ander? Maak die heidene ook maar net so nie. Wees julle dan volmaak, soos julle hemelse Vader volmaak is. Baie, baie belangrik. So sit neer die wapens, ek wil het weer uitroep vandag. Sit neer die wapens, sit neer die messe, sit neer die bomme, dat gaan jou een plek in Godse koninkryk kos. Die Satan wil hy moet reg in eie hande neem. Die Satan wil hy moet mekaar slegs sy vervloekend doodmaak. Wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Niks in die wereld is die prys werd om hel toe te gaan nie. Nooit sal jy 'n fout met 'n fout kan reg maak nie. Gaan soek die Here op, los die oordeel, straf en vergelding vir hom. Hier is ver te veel mense hier buiten wat self probeer God speel. Sonder God is hulle allemaal gedoem om tot de val te kom. Baie belangrijk. Nou my liewe broer en sister, in die laaste 3 jaar wat die Here my die opdracht gegee het om hierdie leerstelling te maak, het hy ook vir my skrifte gegee wat by elke gedeelte moes kom. En hier is die skrifte wat die Here vir my gee. God se skrifte aan ieder en elk van ons wat onvoorwaardelik op hom vertrou en hy sal sy kinders beskerm. Hier is die skrifte wat die Here vandag vir jou gee, vir my gee, vir elke Christen kind van God, wit, bruin of swart, man, vrou, kind in die land en die wêreld wat vashou in die hand van God. Hier is die skrifte wat die Here vir my gee om vir jou te gee vandag. Daar's 'n paar skrifte, ek lees die skrif en ek gee dan die betekenis, jy sal sien hoe die Bybel op die einde van die dag die praat werd doen, en God kom al die lof en eer toe, luister lekker, drink die koppie koffie, want hierdie woord kom uit die troonkamer, uit die centerpunt van Godse koninkryk uit, en hy gebruik my net as 'n boodskapper om het vandag vir jou te gee, lekker luister, kyk na die skrifte en die betekenis, en dan op die einde van die dag gaan ek bid vir elke van ons op die einde van die dag. Handelinge 5 vers 37 tot 39. Daarna was dit Judas die Galileer wat in die tyd van die volkstelling in opstand gekom het met die deel van die volk agter hom aan. Ook hy is om die lewe gebring en al sy volgelinge is uit mekaar gejaag. Wat die huidige geval betref, my raad aan julle is, laat staan hierdie mense en laat hulle los, want as wat hulle wil en wat hulle doen, mense werke sal daar niks van kom nie. Maar as dit wat van God kom, sal julle hulle nie kan keer nie. Moenie dat dit later blyk dat julle self teen God gestry het nie. Die raad het na hom geluister. Die betekenis van daai skrif wat ek nou vir jou gelees het, die Here reken af met die leiers wat opstand veroorsaak en so ook hulle volgelinge. Baie belangrik, die Here reken af met leiers wat opstand veroorsaak en so ook hulle volgelinge. Baie, baie belangrik. Ja, hier die Here vir my Job 21 vers 23 tot 26, die een mens sterf in sy volle krag, terwyl hy heeltemal tevrede en rustig leef, terwyl hy blakend gesond is en volop murg in sy bene het. Die ander sterf in bitterheid sonder dat hy voorspoed gesmaak het. Saam lê hulle in die graf. Al twee oortrek van die wurms, die betekenis van dit wat ek nou gelees het, na die dood kry jy dieselfde behandeling, niemand word voorgetrek, alright, so na die dood kry jy dieselfde behandeling.
Psalm 37 vers 12 tot 15, luister mooi. Die goddelose soek die ondergang van die regverdige en bedreig sy lewe. Die Here lag vir die goddeloses, want hy sien hulle dag kom. Die goddeloses trek die swaard en span die boog om die hulpeloos en die arme dood te maak, om die wat die regte pad loop te vermoor. Die goddeloses se sware sal hulle eie harte tref en hulle sal stikkend gebreek word. Betekenis van daai skrif: die Here sal nie toelaat dat sy regverdige kinders deur die goddeloses seer gemaak word nie. Alraai, dis die skrifte wat die Here gee. 2 Korintiërs 6 vers 16 tot 20. Hy het geantwoord: moenie bang wees nie. Die wat by ons is, is meer as wat hulle is. Elisa gebid: die Here maak tog sy oë oop dat hy kan sien. Die Here het die oë van die slaaf oopgemaak en hy het gesien. Die berge rondom Elisa was vol perde en strydwaans van vuur. Toe die Arameërs op hom afstorm, het Elisa tot die Here gebid: slaan tog hierdie mense met blindheid. Die Here het hulle met blindheid geslaan, net soos Elisa gevra het. Elisa sê toe vir hulle: dis nie die regte pad nie en dis nie die regte stad hierdie nie. Kom agter my aan, dan lei ek julle tot by die man vir wie julle soek. Hy het hulle na Samaria toe gelei. Toe hulle in Samaria kom, sê Elisa: Here, maak hierdie mense se oë oop dat hulle kan sien. Toe die Here hulle oë oop maak en hulle kyk, toe is hulle binne in Samaria. Die betekenis van die skrif: as die Here vir ons is, wie kan teen ons wees? Die Here veg vir ons. Die Here veg vir ons. Job 4 vers 7 tot 11 gee die Here vir my: dink daaroor na, het iemand ooit onskuldig ten gronde gegaan? Waar is die regverdiges ooit uitgewis? Ek het ondervind, die wat onreg plant en moeilikheid saai, oes dit ook. Deur die toren van God gaan hulle ten gronde, deur sy woede gaan hulle tot niet. Hulle is soos leeuws, maar hoe een leeuw ook al brul of grom, as sy tanden uitgebreek word, gaan selfs die sterkste leeuw dood van die honger en kom sy kleintjies om. Die betekenis van dit wat ek nou gelees het: God sal optree teenoor die onregverdig is, teenoor die vyand wat nou dink hy is in beheer. God sal nie dat regverdig is en onskuldig is ten gronde gaan nie. Dan gee die Here vir my Deuteronomium 31 vers 6: hou moed en wees dapper, moenie bang wees nie, moenie vir hulle skrik nie, want die Here jou God gaan saam met julle. Hy sal julle nie in die steek laat nie, julle nie alleen laat nie. Betekenis van die skrif: bevestiging dat die Here oorwinning sal gee. Alraai, vir elkeen van ons. Dan gee die Here Deuteronomium 7 vers 17 tot 24: jy kan dalk dink, hierdie nasies is sterker as ek, hoe sal ek hulle kan verdryf? Moenie vir hulle bang wees nie. Dink net wat die Here jou God met die Farao in die hele Egipte gedoen het. Jy het met jou eie oë gesien met watter groot plan, tekens en wonders, met watter magtige dade en wonderdade die Here jou God jou bevry het. Hy sal met al die volke vir wie jy bang is, maak soos met die Egipte. Die Here jou God sal die nasies die skrik op die lyf jaag, totdat ook die wat oorgebly het en vir jou weggekruip het, uitgewis is. Moenie vir hulle bang wees nie, want die Here jou God is by jou en hy is groot en magtige God. Hy sal daardie nasies die een na die ander verdryf. Jy sal hulle nie almal sommer dadelik kan uitwis nie, want dan sal die wilde diere vir jou te veel word. Die Here jou God sal die nasies in jou mag oorgee. Hy sal hulle 'n groot verwarring bring totdat hulle uiteindelik vernietig is. Hy sal hulle konings in jou mag gee en jy sal hulle heeltemal van die aarde af wegvee. Niemand sal jou kan teenstaan nie. Jy sal hulle uitdelg. Die betekenis van dit wat ek nou vir jou gelees het: saam met God hoef ons vir niks en vir niemand bang te wees nie. Hy bring met tyd die oorwinning. Psalm 14 vers 4 tot 7 gee die Here vir my: julle almal wat onreg pleeg, wat my volk opeet asof julle brood eet en wat weier om die Here te dien, weet julle dan nie dat daar iets vreesliks met julle gaan gebeur nie? Omdat God aan die kant van die regverdiges is, sal daar niks kom van julle planne teen die hopeloses nie. Die Here bly sy toevlug. Ag, mag daar tog uit Sion vir Israel redding kom. Wanneer die Here die lot van sy volk verander, sal Jakob juig, sal Israel bly wees. Die betekenis van dit wat ek nou gelees het: die Here sal die regverdige uit die onregverdige se kloue red. Prys die Here daarvoor. Dan gee die Here ook vir my Ester 7 vers 3 tot 6. Koningin Ester antwoord toe: as die koning my goedgesind is en die koning dit goed vind, laat my en my volk toe om te bly lewe. Dit is my wens en my versoek. Ek vra dit, want ons, ek en my volk, is verkoop om voor die voet uitgeroei te word.
Was ons maar net als slaaf of slavinne verkoop, zou ek stil gebly het, want dan zou die ramp niet zoveel skade aan die koningse belangen veroorzaak het nie. Toe vraag die koning as Ahasveros vir koning Esther, wie is dit wat so iets beplan en waar is hy? En Esther antwoord, die teestander en vijand is hierdie lae mens, hierdie Haman. Haman het groot geskrik daar in die teenwoordigheid van die koning en koningin. Die betekenis van dit wat ek nou vir julle gelees het, die Here sal nie toelaat dat die vijand se lae planne finaal uitgevoer word. Die ons God is in beheer, hy die laaste sê. Dan gee die Here vir my Deuteronomium 32 vers 26 tot 28. Ek sou wil sê, ek sal hulle verstrooi. Ek sal maak dat geen mens meer aan hulle dink nie, maar ek is bevrees die vijand sal my tart. Israel se teenstander sal het verkeer beoordeel en sê, in eie krag het ons dit alles gedoen, nie die Here nie, want hulle is 'n nasie sonder verstand, hulle het geen insig nie. Die betekenis van wat ek gelees het, die vijand dink, hy kry die oorwinning deur homself, maar dit is net God wat dit toelaat om sy wil te laat geskied. Prys die Here daarvoor. Dan gee die Here 2 Samuel 22 vers 51. Dit is hy wat aan sy koning groot oorwinnings gee en trou aan sy gesalfde betoon aan Dawid en sy nageslag vir altyd. Die betekenis van daai skrif, die Here gee oorwinning en hy is getrou aan sy gesalfde. 1 Samuel 23 gesalfdes. 1 Samuel 23 vers 4 en 5, Dawid het weer die Here geraadpleeg en die Here het geantwoord, maak klaar, trek op na Keila toe, want ek lewer die Filistyne aan jou oor. Dawid en sy manne het toe opgetrek na Keila toe en teen die Filistyne oorlog gemaak. Hy het hulle vee as byt saamgevat nadat hulle 'n groot veldslag verslaan het. So het Dawid die inwoner van Keila bevry. Die betekenis van daai skrif, raadpleeg altyd die Here en jy sal die regte leiding kry. Baie belangrik, die raad van die Here is so belangrik, my liewe broer en suster. Dan gee die Here vir my 2 Kronieke 18 vers 28 tot 34. Ek is amper klaar, my liewe broer en suster. Drink daai koppie koffie, hou jou konsentrasie, ons is amper klaar. Die koning van Israel en koning Josafat van Juda is toe na Ramot en Gilead toe. Die koning van Israel het vir Josafat gesê, ek gaan my vermom voor ek die geveg betrokke raak. Hou jy jou koninklike gewaad aan. Die koning van Israel het hom toe vermom en so die geveg ingegaan. Die Arameese koning het die aanvoerder van sy strydwaans opdrag gegee, spits die geveg toe op die koning van Israel. Moenie aan die ander aandag gee nie, klein of groot. Toe die aanvoerder van sy strydwaans vir Josafat sien, sê hulle, daar is die koning van Israel en hulle het op hom toegesak. Josafat het om hulp geroep en die Here het hom gehelp. God het die aanval van Josafat al weggekeer. Die aanvoerder van die strydwaans het gesien, dit is nie die koning van Israel nie, het die agtervolging gestaak. Iemand het egter losweg 'n pyl afgeskiet en die het die koning van Israel getref tussen die skibbe van sy harnas en die borsplaat. Hy sê toe vir sy drywer, ruk die perde om en bring my uit die geveg uit, ek is gewond. Die geveg was die dag egter so hewig dat die koning van Israel tot die aand toe op die strydwa moes bly staan in geveg teen die Arameërs. Teen laatmiddag is hy dood. Die betekenis van dit wat ek nou vir jou gelees het, God is in totale beheer van enige oorlogvoering. Jy kan nie vir die dood wegkruip nie. Baie, baie belangrik. Dan gee die Here ook vir my Psalms 44 vers 5 en 6. U is my koning, o God, gee tog aan Jakob se nageslag die oorwinning. Met u hulp sal ons ons teenstander verslaan. In u naam sal ons die oorwin wat teen ons opstaan. Die betekenis van daai skrif, oorwinning, bly net vertrou op die Here. So die oorwinning is om die draai. Ons moet net bly vertrou op die Here. Dan gee die Here ook vir my Romeine 16 vers 18 tot 20. Sulke mense dien nie Christus ons Here nie, maar hulle eie drifte en drange en met al hulle mooi praatjies en vleitaal mislei hulle die liggelowige mense. Almal het gehoor van julle gehoorsaamheid aan die evangelie. Ek is baie bly oor julle en ek sou graag wou sien dat julle alles weet van die goeie en niks wil weet van die slegte nie. God wat vrede gee sal die Satan spoedig onder julle voete verpletter. Die genade van ons Here Jesus Christus is by julle. Die betekenis van dit wat ek nou gelees het, God sal Satan in ons lewens verpletter. Alraight, so God is in beheer. Hy veg vir ons. Hy sal die Satan in ons lewens verpletter. Prys die Here daarvoor. Dan gee die Here vir my Psalms 108
vers 8 tot 14, ek lees het vir julle. God het in sy eie, in sy heilige woning gesê, as oorwinnaar sal ek Sichem verdeel en die Sukkot-laagte uitdeel. Aan my behoort Gilead, aan my behoort Manasseh, Ephraim is my vernaamste vesting, Juda my koninklike gebied, Moab is tot my beskikking. Edom neem ek in besit, oor Filistias juig ek as oorwinnaar. Wie sal ons na Edom toe lei? Ons bring na sy goed beskermde stad. U het ons verstoot, o God. U trek die saam met ons leers uit, die, o God. Help u ons toch teen die vijand, want die hoop van mense, dit is niks. Met God aan ons kant sal ons oorwin. Hy self sal vir ons vijande vertrap. Die betekenis van dit wat ek gelees het, met God aan ons kant sal ons oorwin, hy self sal ons vijand vertrap. Alright, so dis duidelik dat God hard en duidelik gaan optree. Nou gee die Here vir my Joel 3 vers 12 tot 36, die nasies moet aanstorm en opruk na die Josafat laagte toe, want daar sal ek sit om al die nasies van die omgewing te straf. Hulle sondes is baie, steek die sekel in, want die oes is ryp, kom trap, die parskuip is vol, die wynkuipe loop oor. Daar is mense, nogmaals mense in die beslissingslaagte, want nabij is die dag waarop die Here sal straf in die beslissingslaagte. Die son en die maan sal donker word, die sterre sal nie meer skyn nie, die Here sal uit Sion brul, hy sal sy stem uit Jerusalem laat hoor, en hemel en aarde sal bewe. Die Here is 'n toevlug vir sy volk, 'n veilige vesting vir sy Israeliete. Vir die Israeliete, die betekenis van dit wat ek tans gelees het, God gaan optree in die land, maar hy sal sy kinders beskerm. Alright, so God gaan optree in die land, maar hy sal sy kinders beskerm. Dan nog een skrif wat die Here gee, my liewe broers en susters, ek is amper klaar. Lukas 2 vers 8 tot 20 vers 10 het vir my uitgestaan, ek het 'n nota daarvan gemaak, ek lees het vir julle. Daar was skaapwagters in daardie omgewing, wat in die oopveld geblei en in die nacht oor hulle skape wag gehou het. Met een staan daar een engel van die Here by hulle. En die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie geskrik. Vers 10. Toe sê die engel vir hulle, moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is vir julle die teken, julle sal 'n kindjie vind wat 'n doeke toegedraai is in 'n krib lê. Skielik was daar saam met die engel 'n menigte engele uit die hemel wat God prys en sê eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het. Nadat die engele van hulle al weggegaan het na die hemel toe, sê die skaapwagter vir mekaar, kom ons gaan reg uit Bethlehem toe om te sien wat gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het. Hulle gaan toe haastig daarheen en kry vir Maria en Josef en die kindjie wat in die krib lê. Toe hulle hom sien, het hulle vertel wat oor hierdie kindjie aan hulle gesê is. Almal wat het gehoor het, was verwonderd oor wat die skaapwagters hulle vertel het. Maria het alles wat gesê is onthou en telkens weer by haarself daaroor nagedink. Die skaapwagters het toe teruggegaan terwyl hulle God loof en prys oor alles wat hulle gehoor en gesien het. Dit was alles net soos dit vir hulle gesê is. Die betekenis van dit wat ek nou vir julle gelees het, die wat in Jesus Christus glo sal deel van die goeie tyding wees, daar is uitkoms, oorwinning, deurbraak vir die wat in Jesus Christus glo en hom onvoorwaardelik vertrou. Baie, baie belangrik. Dan nog een skrifie, Rigters 2 vers 16 tot 23, ek is amper klaar, maar die Here het leiers na vore laat kom en die het die volk gered uit die mag van die mense deur wie hulle beroof is. Die volk het ook nie na hulle leiers geluister nie. Die volk was ontrou aan die Here en het ander gode aanbid en baie gou die pad van hulle voorvader verlaat en ongehoorsaam geword aan die gebooie van die Here. Wanneer die Here vir hulle leiers na vore laat kom het, was hy by die leiers en so het hy die volk gered uit die mag van hulle vyande. So was dit lank as die leier geleef het, want die Here het medelee gehad met sy volk wanneer hulle om hulp geroep het oor hulle vyande deur wie hulle verdruk is. Maar na die leier se dood het hulle nog erger as hulle voorvaders gehandel en ander gode aangehang en gedien en aanbid. Hulle het
hulle het nie hulle verkeerde daar in hulle hardkoppigheid laat vaar nie. Dan het die Here kwaad geword vir die Israelite en gesê, omdat die volk hulle nie steer aan die verbond wat ek met hulle voorvader gesluit het en my nie gehoorsaam nie, sal ek uit die nasies wat nie deur Joshua voor dood, dan sal ek uit die nasies wat nie deur Joshua voor sy dood oorwin is nie, nie een verdere enkele mens verdryf om vir die Israelite plek te maak nie. Ek wil hulle met hierdie nasies op die proef stel om te sien of die Israelite so gehoorsaam sal wees aan my wil, soos hulle voorvaders en daarvolgens sal lewe of nie. Daarom het die Here hierdie nasies met rus gelaat en hulle nie dadelik verslaan en in Joshua se mag oorgegee. Die betekenis van dit wat ek nou gelees het, die betekenis van die skrif, die straf van die Here, die straf wat die Here toelaat, bring die mensdom oor homself, omdat hy van die Here af weggedwaal het en wegleef van hom af. Dis 100%, dit is die hoofrede hoekom ons sit in die gemor wat ons sit, omdat ons die Here versake, die Here verwerp het, ons het om in die kas gaan bere, en ons lewe in goddeloosheid, onheiligheid en ongeregtigheid hier buitenkant, ons lewe of God en sy woord nie bestaan nie. Nou gee die Here ook vir my, Hosea 9 vers 1 tot 7 het hy vir my gegee, staak jou feeste Israel, hou op om feeste vier soos die ander nasies, jy was ontrou aan jou God, jy was daarop uit om met jou tempelprostitusie op elke plek waar koring gedorf word, groter oeste te probeer kry, wat die dorvloer in die parkheb sal jylle nie voet nie, en geen wijn sal daar uitgetrap word nie, jylle sal nie in die land van die Here bly nie, Ephraim sal na Egypte toe teruggaan, en in Assyrië sal hulle onrein kos moet eet, jylle sal nie wijn uitgiet as dankoffer vir die Here nie, jylle sal geen offers aan hom bring nie, hulle kos sal so onrein wees soos kos uit die sterf, allemaal wat dit eet sal onrein word, want hulle sal dit moet eet sonder dat in die huis van die Here gewy is. Hoe gaan julle die feest, die groot feest van die Here deurbring? Die wat die verwoesting ontvlug sal in Egypte by mekaar gemaak en in Memphis begrawe word, waar hulle silverskatte begrawe lê en in hulle woonplekke sal onkruid en dorings groei. Die tyd van straf het aangebreek, die tyd van afrekening het gekom, Israel sal dit besef. Nou die betekenis van dit wat ek nou vir julle gelees het, die tyd van afrekening het gekom, dit is naby, dit is baie naby. Psalms 112 vers 6 tot 10, ek is amper klaar my liewe broer en sister, amper daar so, die regverdige sal nooit wankel nie, hy sal altyd onthou word, vir slegte tyding is hy nie bevrees nie, hy is gerus, hy vertrou op die Here, hy voel hom veilig, hy is nie bevrees nie, hy sal nie neerlaag van sy vyande aanskou, hy gee mildelik vir die armes, wat hy doen is reg en blywend, hy geniet hoë aansien, die goddelose sien dit en raak ontsteld, hy kners op sy tande van magteloosheid, van die begeerte van die goddeloses kom daar niks. Betekenis van die skrif, 'n kind van die Here wat op hom vertrou, sal nie wankel nie, vertrou die Here in moeilike tye, so die Here staaf dit en bevestig, dat jy in geloof met alle vertrou op hom, jou oog moet gehou, hou op hom, dit is baie belangrik. Dan Romeine 8, vers 26 tot 28, wat 'n bekende skrif, die gees staan ons ook in ons swakheid by, ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die gees, dis die Heilige Gees self pleit vir ons, met versigtinge wat nie met woorde gesê word nie, en God, wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die gees is, want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges, ons weet dat God alles ten goede laat meewerk, vir die wat hom lief het, vir die wat volgens sy besluit geroep is, die betekenis, die Heilige Gees staan my, ons, altyd by, ek is nooit alleen nie, God laat alles ten goede meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. Dan Psalms 18, amper klaar my liewe broer suster, Psalms 18 gee die Here my vers 10 tot 15, hy het die hemel afgebuig, hy het die hemel afgebuig en afgekom, onder sy voete was duisternis, hy het op 'n gerub geklim en gevlieg, op die
vleels van die wind het hy nader gesweef. Hy het hom in donkerte gehul, donker waters en wolkenmassas was sy bedekking. Uit die gloed voor hom het wolke getrek, haal en weerligstrale. Die Here het dit uit die hemel laat dreun. Die Allerhoogste het sy stem laat hoor en haal en weerligstrale. Hy het sy pijle afgeskiet en die vijand uit mekaar gejaag. Hy het met menigte weerligstrale op loop gejaag. Die betekenis van die skrif, God sal self die oorlog voer. Ek sê dit weer, God sal self die oorlog voer. Dan Joshua 2 vers 17 tot 21 het die Here vir my gee om vir julle te gee. Die man het vir haar gesê, die eed wat jy ons laat aflê het sal ons net bind as jy wanneer ons die stad aanval hierdie bloedrooi tou vastbind aan die venster waardeur jy ons laat afsak en jou pa en jou ma, jou broers en jou hele familie by jou in die huis by mekaar hou. Enigeen wat by jou huis se deure uitgaan buite toe sal self vir sy dood verantwoordelik wees. Nie ons nie. Ons hou ons verantwoordelik vir enigeen wat by jou in die huis is. Daar sal nie 'n hand teen hom gelig word nie. En as jy oor ons praat, is ons nie gebind aan die eed wat jy ons laat aflê nie. Jy het gesê, laat het wees soos julle gesê het, en sy het hulle laat gaan en hulle is weg. Sy het toe die bloedrooi tou aan die venster vastgebind. Die betekenis van die skrif wat ek tans vir julle gelees het, God kom sy beloftes na, hy beskerm die wat aan hom gehoorsaam en gelowig bly. Baie, baie belangrik. God hou by sy beloftes. Dan gee die Here vir my 1 Samuel 12 vers 16, ek lees het vir julle, staan nog net 'n rukkie en let op hierdie groot ding wat die Here voor julle oë gaan doen. Die betekenis van daai skrif, staan terug en vertrou onvoorwaardelik op die Here. Dan ook natuurlik Deuteronomium 32 vers 35 gee die Here vir my vir julle, ek straf en ek vergeld op die dag as hulle voete gly, die dag van hulle ondergang is naby wat oor hulle besluit is. Kom gauw, die betekenis van dit wat ek nou gelees het, die dag van die vijandse ondergang is nabij, dit kom gauw. Ek is amper klaar, my lieve broers en susters. Ek moet lees wat die Here vir my gegee, want dit is wanneer hy geestelike wapen swaai. Dit is baie, baie belangrik. 1 Samuel 7 vers 10 tot 12. Samuel was nog besig om te offer, toe kom die Filistyne nader om teen Israel te veg. Op daardie dag het die Here 'n groot donder weer oor die Filistyne laat losbars. Die Here het hulle verwar en hulle is deur die Israeliete verslaan. Die Israeliete het van Mispa af die Filistyne agtervolg en hulle verdryf tot onderkant Betkar. Samuel het toe 'n klip gevat en dit regop gesit tussen Mispa en Sen. Hy het die plek Eben Hasser genoem, want het hy gesê, tot nou toe het die Here ons gehelp. Die betekenis van die skrif, die Here beklei ons geveg vir ons. Amen, prys die Here daarvoor. Dan Psalms 62 vers 5 tot 9. Hulle probeer my uitwerk, hulle skep baha in leens, met die mond seën hulle en die hart vervloek hulle. Net by God vind ek rus, want op hom vertrou ek. Net hy is my rots en my redding, my veilige vesting, so dat ek stewig staan. God is my redding en my krag, hy is my rots, my sterkte, God is my toevlug, vertrou altyd op hom, my volk, stort julle harte voor hom uit, God is vir ons 'n toevlug. Die betekenis van daai skrif wat die Here vir my gee, God is ons rots en ons redding, vertrou onvoorwaardelik op hom. Weer eens kom die vertroue natuurlik neer, né? Nou gee die Here 1 Konings 22 vers 1 tot 5, daar was 3 jaar lang geen vyandskap tussen Aram en Israel nie, en die derde jaar het koning Josafat van Juda na die koning van Israel toe gegaan. Die koning van Israel het vir sy ambtenaar sê, julle weet goed, Ramot en Gilead behoort aan ons, en toch doen ons niks om dit uit die mag van die koning van Aram terug te vat nie. Die koning van Israel vra toe vir Josafat, sal jy saam met my optrek om oorlog te maak teen Ramot en Gilead? Josafat het hom geantwoord, ek en jy is een, my manskappe is jou manskappe, my perde is jou perde, maar het Josafat verder vir die koning van Israel sê, raadpleeg net eers die Here. Die betekenis van daai skrif, raadpleeg altyd die Here, maak hom deel van jou planne. Dis vir die Here so belangrik om 'n persoonlike gemeenskaplike verhouding met hom te hê. My liewe broer, suster, ek is amper klaar. Ek kom op die einde van my leerstelling. Spreuke 21 vers 30 en 31. Teenoor die Here geld geen menslike wysheid, insig of besluit nie.
perre kan afgerig word vir oorlog, maar dit is die Here wat die oorwinning gee. Die betekenis daarvan, teenoor die Here geld geen menselike wysheid, insig of besluit nie. Die Here is God en hy is in beheer. Hy is ook die aannemer van 'n persoon, hy het ook die witbroodjies nie. Dan lees ons Daniël 3, wat die Here vir my gee, vers 16 tot 18 en dan vers 28 tot 30. Sadrag, Mesach en Abednego het koning Nebukadneser geantwoord. Ons hoef u nie hierop te antwoord nie. Ons het ons God vir wie ons dien. Hy het die mag om ons te red uit die brandende oond en hy sal ons ook red uit u mag. Selfs as hy dit nie doen nie, moet u weet dat ons u God nie sal dien nie. Die goue beeld wat u laat oprig het nie sal aanbid nie. Toe sê Nebukadneser aan die God van Sadrag, Mesach, Abednego kom die eer toe. Hy wat sy engel gestuur het en sy dienaars gered het. Hulle het op hulle God vertrou en het die koninklike bevel veronagsaam en hulle was bereid om hulle lewe te verloor eerder as om enige ander god of enige god behalwe hulle God te dien of te aanbid. Bid nie. Daarom vaardig ek 'n bevel uit dat enige persoon van watter volk, nasie of taalgroep hy ook is, wat met minagting praat oor die God van Sadrag, Mesach, Abednego, in stukke gekap moet word en dat sy huis 'n pynhoop gemaak moet word. Daar is immer geen ander God wat in staat is om so te red nie. Die koning het toe gesorg dat het voorspoedig gaan met Sadrag, Mesach, Abednego in die provinsie van Babel. Die betekenis daarvan staan vas in jou geloof. Dis die boodskap wat ek van die Here af ontvang het vir elkeen wat vandag na my luister. En dan ek is nou by die laaste en ek dink is nog 1, 2, ja, nog 2 skrifte en dan is ek klaar. Daniël 4 vers 17 vers 25 32 en dan 34 tot 37. Ek lees dit vir Daniël 4. Hierdie aankondiging berus op 'n besluit van die wat wag hou, die engele, en hulle maak hierdie beslissings bekend. So sal alle mense weet dat die allerhoogste mag het oor al die koninkryke op aarde en dat hy dit gee aan wie hy wil. Hy stel selfs die onbelangrikste mens daaroor aan. U sal uit die menslike samelewing uitgestoot word en saam met die wilde diere moet leef. U sal moet gras eet soos beeste en u sal snags deur die dou nat gemaak word. Dit sal 7 tydperke lank oor u kom. Dan sal u moet erken dat die allerhoogste mag het oor al die koninkryke op aarde en dit gee aan wie hy wil. Jy sal uit die menslike samelewing uitgestoot word en saam met die wilde diere moet leef en gras moet eet soos beeste. Dit sal 7 tydperke lank oor jou kom. Dan sal jy moet erken dat die allerhoogste mag het oor die koninkryk op aarde en dit gee aan wie hy wil. Toe die vasgestelde tyd verby was, het ek Nebukadneser na die hemel opgekyk en omhoop en het ek my verstand teruggekry. Ek het die allerhoogste geprys en het hom wat ewig leef geloof en geëer. Aan sy heerskappy is daar geen einde nie. Sy koninkryk bestaan oor al die geslagte heen. Teenoor hom is al die bewoners van die aarde soos niks. Hy doen soos hy besluit met die hemelse magte en met die mense op aarde. Daar is niemand wat hom daarvan kan weerhou en vir hom kan sê wat doen u nie. Ek het in die tyd my verstand teruggekry en my koninklike waardigheid, my eer en majesteit is aan my teruggegee. My raadgewers en hoofamptenare het my opgesoek. My koningskap is herstel en ek het self meer mag gekry as tevore. Ek, Nebukadneser, prys en eer en loof die koning van die hemel. Alles wat hy doen is reg, sy optrede is regverdig. Hy het die mag om hoogmoediges te verneder. Die betekenis van dit wat ek nou vir jou gelees het, God is die enigste God, daar's niemand soos hy nie. Baie, baie belangrik. En dan die laaste skrif, Lukas 22 vers 55 tot 62. In die middel van die binnenplaas was daar 'n vuur en daar het mense by mekaar gesit. Petrus het tussen hulle gaan sit. 'N Diensmeisie wat hom in die skynsel van die vuur sien sit het hom goed bekyk en gesê, die een was ook saam met daardie man. Maar Petrus het dit ontken deur te sê, juffrou, ek ken hom nie. 'n rukkie later sien iemand anders hom en sê, jy is mos ook een van hulle. Maar Petrus antwoord, man, ek is nie. Na verloop van so wat 'n uur het nog een met beslistheid beweer, so waar, die een was ook saam met daardie man. Hy is mos ook 'n Galileer. Maar Petrus sê, man,
Ek weet nie waarvan jy praat nie. En onmiddellik, terwyl hy nog praat, het daar 'n haan gekraai. Die Here het omgedraai en Petrus aangekyk. Toe val het Petrus by wat die Here vir hom gesê het. Voordat die haan vannag kraai, sal jy my 3 maal verloon. En Petrus het buite toe gegaan en bitterlik gehuil. En weet jy die skrif wat die Here, die betekenis van dit wat ek nou vir jou gelees het. Vrees kan jou teen die Here laat sondag. Moenie dat vrees die oorhand kry nie. Waak daar teen. My liewe boetie en sissie, ek is klaar. Dit is wat die Here vir my gegee het, om vir elkeen van julle te gee. Moenie dat vrees die oorhand kry in jou lewe nie. Vertrou vir God onvoorwaardelik en sorg dat die dag wanneer jy oë toemaak, dat jy weet wat die Here jou kom roep en dat jy weet waar jy gaan. Jy wil nooit voor Jesus Christus staan en haak kon. Jy wil weet as hy trompet blaas en Jesus staan voor jou. Wil jy weet dat jy God onvoorwaardelik gedien het met alles wat binne jou hart is en dat jy weet waar jy gaan. Ek wil graag afsluit wat ek vir die Here wil bid, nie net vir myself nie, maar vir elkeen, elke boetie en sussie in die Here Jesus Christus wat saam met my in Suid-Afrika bly, ons het die Here se hulp baie, baie nodig. Kom ons maak oor tot ons vertrou is die Here in gebed. Ek gaan bid, bid ook saam met my. Vader, ek kom in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Vader, ek loof, eer en prys die wonderlike naam, om hierdie woord te spreek vandag, om 'n instrument vir u te wees. Vader, die woord sê alles wat ek vra in die naam van Jesus, sal ek van my hemelse Vader ontvang. Here, soos Moses en die Israeliete, Vader, staan ons voor die see, voor die water, as ons voor ons kyk, is daar net water waar ons kyk, en as ons achter ons kyk, Here, dan sien ons hoe kom die vyand, Here, om ons te vertrap, te verstoot, te vernietig, te verdryf, ons in die see te jaag, ons uit die land uit te jaag. Vader almagtige God, ek bid vandag, u sien elke politieke leier hier buitekant, wat homself hoogmoedig ag, wat op ander mense trap om bo uit te kom, wat allerhande angs en vrees en wraak en onvergewensindheid en leens uit hulle monde uitspoeg. Ja Here, u sê in Spreuke 6, hard en duidelik dat u haat hoogmoedigheid, u sien die aanslag van hierdie politieke leier wat hoogmoedig is, wat self dink hulle is God, baie van hulle wil u werk vir u doen. Here, u sien hoe hups hulle mense op om wetteloos op te tree. Here, u sien hoe hups hulle mense op om eiendom en grond te vat. U sien hoe selfs hulle die mense op hups, Here, om ander mense dood te maak. Ja, Here, in vlees, as ons kyk na die lewe hier buite, is daar net water waarna ons kyk. Het lyk of daar nie antwoorde is nie. As ons agter ons kyk, dan sien ons hoe kom die vyand geestelik en vleeslik om ons dood te maak. Ons in die see te jag, ons uit die land uit te verdryf. Maar ja, Here, in vlees lyk het of daar nie antwoorde is nie, maar in gees weet ek, ek dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God, die God van Abraham, Isak en Jakob. U is ek is, koning van volke, van nasies, wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. U is die God wat die onmoontlike moontlik kan maak. U is die God wat die see oop kloof. U is die God wat geestelik en vleeslik vir ons 'n pad kan uitlê. En ek bid vandag tot u my Vader wat op die troonstoel sit, en ek pleit tot u dat u 'n bonatuurlike wonderwerk in Suid-Afrika sal doen, 'n bonatuurlike wonderwerk, iets wat so groot is, Vader, dat geen mens die eer of erkenning daarvoor kan ontvang behalwe ons broer en koning Jesus Christus. En ek bid dit vandag in Jesus Christus naam, alles volgens u perfekte wil en tyd, in Jesus Christus se naam. Here, ons is afhanklik van u. Ons het u nodiger as ooit, Vader. Here, mag u wil, mag u kragtig intree, mag u perfekte wil oor Suid-Afrika geskied. Nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, nie mense se wil nie, nie leierskap se wil nie, nie ander politieke party leiers se wil nie. Mag u perfekte wil in Suid-Afrika geskied. Ek bid dit alles in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Dankie my liewe broer en suster om hierdie leerstelling vir jou te bring. Mag die Here bo alles daardeur verheerlik word. Mag die Here die saad wat vandag elke korrel wat in die hart van mense geval het, mag die Here daai saad behoed, bewaar en beskerm. Kunsmis in water gooi en daai lande inoes as die saadrype. Hy is Here, hy is God, hy is in beheer. Mag sy onbeperkte guns en genade oor elke kind van God wees. Vertrou onvoorwaardelik op God
Hij is in beheer, hij zit op die troonstoel, hij die scepter in die hand, wat hij besluit staan vast, en ek sê vandag vir jou, as hy spreek, dan sit er die hemel lichaam hier buit, ons prijs die Heere, aan hom kom al die lof en eer toe, ons prijs die Heere, dankie vir die voorrecht, om in die woord te spreek, aan elke wat na my geluister het, aan God kom al die lof en eer toe, in Jesus Christus' kostbare naam, amen, baie dankie.